Ek groet julle vanoggend in die naam bo alle name Koning Jesus Christus. Ek prys hom, ek eer hom vir die besonderste voorreg om sy woord te kan spreek, 'n instrument vir hom te kan wees. Ek bid ook vir die Here dat die Here vanoggend te wag voor my mond sal sit, my tong sal knoop, dat ek net sal spreek wat natuurlik van hom afkom, dat hy die woord op my tong sal hê, my gedagtes sal verhel en dat die Here deur sy gees, die Heilige Gees wat binne my lewe vandag die boodskap na julle toe sal bring. Dit is vir my absolute voorreg om na 'n paar weke van lockdown by die huis, as ek so kan sê, vandag 'n boodskap na julle toe te kan bring wat baie baie lank op my hart gelê het. En ek wil vandag vir julle sê dat ek glo en vertrou dat baie van ons self ondersoek gedoen het in hierdie paar weke, terugbeweeg getekenbord toe en baie baie belangrik begin baie baie ernstige vrae waar ons onsself bevind in ons geloof en ons verhouding saam met die Here. My liewe broer en suster, in die laaste paar dae is daar baie groot ophef gemaak om die kerke oop te kry sodat ons kan saam bid, kan terugbeweeg as gemeenskap van die heiliges. En daar is baie positiewe, baie negatiewe uitsprake wat gemaak word. En op die einde van die dag moet ons besef en ons moet weet, maak nie saak hoe ons dit probeer goed praat of sleg praat nie, op die einde van die dag het ons in hierdie gemors waarin ons beland het, nie net in Suid-Afrika, maar in die hele wêreld hier buitekant, het ons in hierdie gemors beland met die kerke en al wat oop was, en vandag wil ons stry om dit oop te kry, maar ons sal moet begin kyk en ons sal moet begin baie baie ernstige vrae vra, hoekom ons beland het waar ons beland het, nie net in Suid-Afrika, maar in die hele wêreld. My liewe broer en suster, almal is geraak deur hierdie virus, van die gelowige tot die ongelowige, vet, maar, wit, arm, swart, bruin, maak nie saak wat 'n taal jy praat, maak nie saak wat 'n land jy bly nie, almal is geraak deur hierdie virus, niemand is kwyt geskuil nie, en ek wil vandag vir julle sê, ons sal moet baie, baie ernstig begin, kyk na onsself, waar ons onsself in ons geloof bevind, en ons sal moet begin baie, baie ernstig vra van die pad, van hier af vorentoe. My gebed vandag is wat ek ook die Here vertrou, dat die Here in hierdie tydperk mense se harte aangeraak het om terug te beweeg na hom toe, om te besef en te weet hoe kort jou lewe op aarde is, en dat jy wel die wêreld, weet die jou lewe moet geniet op aarde, maar dat God in alles eerst op die troonstoel van jou hart moet sit, en dat ons sal moet begin kyk na onsself en sorg dat ons reg is vir wanneer Jesus Christus ons kom haal. My broer en suster, alles wat julle voor julle sien is net tydelik, dit is nie vir ewig nie, en ons lewe in tye waar jou lewe binne sekondes verander kan word, en dit is wat vandag op my hart gelê word, dat ons ernstig na onsself sal moet begin kyk, vir al ons kerke ook. My gebed tot die Here daagliks, weekliks in my lewe is dat die Here ons as 'n eenheid sal saambring, sal verenig. Daar's te veel verdeeldheid in ons geloof. Daar's te veel dwaalleer, te veel mense wat na hulle self luister, na ander en nie na God nie. En my gebed vandag is dat die manne wat gesag in hulle hande het, wat die mag in die hande het om ons bymekaar te bring, is my gebed dat die Here ons sal help om as 'n eenheid te verenig, dat ons dien een God, ons lees een Bybel, maar daar is soveel verskillende kerke, soveel verdeeldheid onder ons, soveel dwaalleer, en ek vertrou die Here dat ons bymekaar sal kom en dat die Heilige Gees begin die praatwerk doen en laat ons verenig, ons het mekaar bitterlik nodig. Op die einde van die dag, as ons kyk waar ons sit vandag, het ons in hierdie land, in hierdie wêreld, in hierdie gemors beland met kerke en al wat oop is. Dit gaan nie help, ons gaan beklei en stry om ons kerke oop te kry en hoeveel lidmate daar moet wees nie. Op die einde van die dag, dit gaan oor ons moet by die wortel probleme uitkom, ons moet gaan soek, ons moet gaan vra, ons moet God vertrou, dat die Here aan ons sal openbaar, hoekom het ons eerstens in hierdie gemors beland, baie, baie belangrik. My liewe broer en suster, vir 'n ruk lank was ek stil, maar in die laaste paar dae, het dit verskrikkelijk, die laaste week of twee, verskrikkelijk op my hart gedruk, om te praat vandag oor 'n baie belangrike onderwerp, en dit is oor sondes. My liewe boetie en sissie, luister mooi vandag na my, dat, wat sien jy as sonde? Jy, wat vandag na my luister, en wat sien Koert as sonde? En wat sien God as sonde? Ek kan nie vir julle sê,
hoe sterk hierdie leerstelling, hierdie woord wat ek vandag na julle toe bring, hoe sterk het op my hart sit nie. En dis hoekom ons moet begin self ondersoek doen. Ons moet kyk na die omstandighede rondom ons en ons moet begin kyk en ons moet begin vra waar ons staan met ons koning en ons verlosser Jesus Christus. Jesus het 'n duur prys vir ons almal betaal, ons almal weet dit. En ek wil graag dit wat die Here vandag op my hart lê, wil ek vandag na die tafel toe bring. En ek wil vandag vir jou sê, ons gaan bietjie kyk na baie, baie ernstige punte wat die Here aan my geopenbaar het. Ek gaan dit skriftuurlik uit die Bybel uit vir jou staaf en bevestig. En dit wat die Here op my hart lê, daar's 'n boodskap vandag vir jou in hierdie leerstelling. Ek weet dit, na elkeen wat luister, en dit is my gebed vandag, dat jy jou selfoon totaal en al sal afsit, en vir jou lekker koppie koffie by mekaar sal sit, en hierdie woord, hierdie leerstelling, hierdie woord van wyse wat op my hart gelê het, dat ons dit na die tafel toe sal bring. En natuurlik, dit wat uit my mond uitkom, moet ek natuurlik ook kan staaf en bevestig uit die Bybel uit. Dis wat die Here van my verwag, en ek glo en vertrou dat jy wat my medebroer en suster in die Here Jesus Christus is, in die een liggaam van Christus, dit is wat jy ook van my verwag, sodat ons die Bybel sal verstaan, nie net vleeslik, maar ook geestelik, baie, baie belangrik. My liewe broer en suster, ja, die Here druk op my hart om te gesels vandag oor sondes, omdat baie mense nie weet wat sondes is nie. Die grootste fout wat daarmee gepaard gaan, is jy jou sonde bely in die Here, en jy weet nie wat is sondes, en jy gaan val weer terug in sekere sondes, kom daai demoon natuurlik terug, en hy bring 7 slegter saam met hom. Verstaan jy, baie, baie belang, jy glo in die Heilige Gees, kan jy die Heilige Gees sien? Nee, jy kan hom nie sien nie. Nou net so kom Satan en sy bose magte ook na jou toe. Efesiërs 6:12, jou vyand is nie teen vlees en bloed nie, maar teen elke bose mag in die lig. Jy kan hulle nie sien nie, want jou gees is oog gestoe. Verstaan jy, as alles in gees, as jy nie in Satan en sy bose magte glo nie, kan jy onmoontlik ook nie in die Heilige Gees glo nie. Julle weet, ek bring ook baie daai woord natuurlik in my ander leerstellings. Nou, baie, baie belangrik, luister baie mooi. Almal van ons wat vandag ons hande opsteek, wat sê ons ken die Here, ons het tot bekering gekom, sal die volgende skrif baie, baie naby aan die hart lê en sal ook weet waarvan ek praat hierso. En dit is dat die Here trek jou na hom toe. Die dag toe jy tot bekering kom, het jy daai gevoel in jou hart gehad van die Here trek jou nader na hom toe. Dit is nie 'n gewone gevoel nie. Dit is 'n gevoel van, weet jy wat, ek draai my lewe, ek kom terug na die Here. Dit is asof die Here jou nader trek na hom toe. En daar gee die Here vandag vir my skrif om dit met julle te deel. En dit is Johannes 6 vers 37, vers 44, vers 45 en dan vers 65. Ek gaan dit vir julle lees. Drink jou koppie koffie, geniet dit saam my. Elkeen wat die Vader vir my gee, dis Jesus wat hy praat, sal na my toe kom. En ek sal hom wat na my toe kom, nooit verwerp nie. Niemand kan na my toe kom, as die Vader wat my gestuur het hom nie na my toe trek nie, en ek sal hom op die laaste dag uit die dood laat opstaan. By een van die profete staan daar geskrywe, en hulle sal almal mense wees wat deur God geleer is. Elkeen wat na die Vader geluister en van hom geleer het, kom na my toe. Verder het hy gesê, daarom het ek vir julle gesê, niemand kan na my toe kom, as die Vader dit nie aan hom gegee het nie. So, ek wil vandag vir jou deur hierdie woord sê, dat God is totaal en al in beheer. Hy is in beheer van wanneer, waar en hoe jy tot bekering kom, wie tot bekering kom, wanneer dit gebeur. Die Here is totaal en al in beheer. En dit is alles maar op die geestelike aspek te doen. Baie belangrik, Spreuke 16:9 sê die Here, jy beplan jou pad, maar God beplan jou weë. Baie, baie belangrik, God is totaal en al in beheer van alles, goed en sleg. Hy het die scepter in die hand, hy sit op die troonstoel en hy is God. En natuurlik het hy alle mag en heerskappy natuurlik ook aan sy seun Jesus Christus gegee met die oorwinning aan die kruis, wat Jesus vir Satan en sy bose koninkryk oorwin het, wat Jesus uitgeroep het aan die kruis. Dit is volbring, baie, baie belangrik. Nou, waar kom heiligmaking en wedergeboorte vandaan? Voor ons kyk na 'n klomp sondes wat die Here op my hart lê wat ek moet met julle deel. Waar kom heiligmaking en wedergeboorte vandaan? Luister mooi. Ons kan nie net aanhou volhard in ons sondige natuur of Jesus se genade misbruik om in sondes voort te lewe nie. Jy moet bekeer. Dis baie belangrik. As jy op daai punt kom wat die Here jou nader trek na hom toe, dit is waar geestelike leierskap in plek moet val. Jy moet bekeer, jy moet jou sondes kan erken, kan bely en distansieer van alle sondes in jou lewe. Sondebelydenis en bevryding is deel van jou geestelike groei saam met die Here. Dis baie belangrik. Elke dag
is Jesus se genade daar vir jou en vir my, vir ons, vir die vergewing van sonde is belangrik. Elke dag is die bloed van die lam daar om jou skoon te was van al jou sondes. Gebruik daardie genade wat deur God aan jou, aan my, aan ons gegee is. My liewe broer en suster, daar staan geskrywe, luister na hierdie skrifte, kritieke skrifte, ek deel dit met julle omdat dit op my hart gelê word. Sagaria 1 vers 3 en 4, ek lees dit vir julle, en nou moet jy vir jou volk sê, so sê die Here die Almagtige, luister mooi, bekeer julle tot my, sê die Here die Almagtige, dan sal ek weer by julle wees, sê die Here die Almagtige, moenie soos julle voorvaders wees nie. Die profete van vroeër het hulle aangespreek en sê, so sê die Here die Almagtige, bekeer julle van julle slegte lewe en julle slegte dade, maar hulle was ongehoorsaam, hulle het hulle nie aan my gesteer nie, sê die Here. Dan baie, baie belangrik, Markus 1 vers 4 en 5, wat die Here baie sterk op my hart druk, so het Johannes die doper in die woestyn opgetree. Hy het verkondig, luister wat Johannes gedoen het. Hy het verkondig, bekeer julle en laat julle doop en God sal julle sondes vergewe. Die hele landstreek van Judea en al die inwoners van Jerusalem het na hom toe gestroom. Kyk wat het daar gebeur. Hulle het hulle sondes bely en is deur hom in die Jordaanrivier gedoop. Baie, baie belangrik. Nou die doop is die verbondsteken tussen die gelowiges in God. Baie, baie belangrik. Dit is God se wil dat elkeen wat in hom glo, gedoop sal word. Die doop is nie die afwassing van die vuilheid van die liggaam nie, maar 'n bede tot God om 'n skoon gewete. En dit red ons op grond van die opstanding van Jesus Christus. Johannes die doper, my liewe broer en suster, het vir ons die vleeslike aspek van die doop kom leer. Jesus het vir ons die geestelike aspek van die doop kom leer. Johannes die doper het met water gedoop, Jesus doop ons met die vuur. In vlees doen ons sondebelydenis en in gees doen ons bevryding. Baie, baie belangrik. Sondebelydenis en bevryding is twee verskillende aspekte van ons geloof. My liewe broer en suster, gaan dit weer sê, luister mooi. Sondebelydenis en bevryding is twee verskillende aspekte van ons geloof. Vertaai, sondebelydenis werk ons in vlees, met bevryding werk ons in die siel en gees. Baie, baie belangrik. Onthou jou liggaam bestaan uit 'n siel, gees en 'n vlees. Dit is baie, baie belangrik. Nou, luister hierdie woord, 'n woord wat so baie maklik oor evangeliste en profete en apostels en dominees en pastore en leraars se woorde se lippe gespreek word. Luister hierso. Ek lees vir julle Johannes 3 vers 16, wel ek gaan verder vat, ek gaan na 21 toe. Luister wat sê die Heilige Gees, jy weet die meeste mense stop by 16, ek gaan aan tot by 21, hoor die woord van die Here vanoggend. God het die wêreld so lief gehad, dat hy sy enigste seun gegee het, sodat die wat in hom glo, nie verlore sal gaan nie, maar die ewige lewe sal hê. God het nie sy seun na die wêreld toe gestuur, vers 17, om die wêreld te veroordeel nie, maar so die wêreld deur hom gered kan word. Nou luister hier mooi. Wie in hom glo, word nie veroordeel nie. Wie nie glo nie, is reeds veroordeel omdat hy nie die enigste seun van God glo nie. Nou luister nou mooi, luister na hierdie volgende woord. Hierdie volgende skrifgedeelte. En so kom die skeiding, daar moet 'n skeiding kom, hoor jy? En so kom die skeiding. Die lig het na die wêreld toe gekom en tog het die mense eerder die duisternis as die lig liefgehaard, want hulle dade was sleg, so dat hulle sondige natuur, die manier hoe hulle geleef het, was sleg, al het Jesus Christus na die aarde toe gekom. Nou hoor wat sê, elkeen wat kwaad doen, haat immers die lig en kom nie na die lig toe nie, sodat sy dade nie aan die kaak gestel moet word nie. Vertaai jy, nou as jy in sondes lewe, die sonde wat in jou woon, vertaai jy, hoe kan ek sê, in vleeslike taal praat ons van sondes, in geestelike taal praat ons van Satan en sy bose magte, demone. Nou as Satan binne jou lewe, in die sonde, jy lewe in die sondige natuur, dis wat hierdie woord sê, en tog het die mense eerder die duisternis as die lig liefgehad. Verstaan jy, want die mense geniet die wêreld met sy sondige natuur, want hulle dade was sleg. Nou luister mooi, elkeen wat kwaad doen, haat immers die lig en kom nie na die lig toe nie, sodat sy dade nie aan die kaak gestel moet word nie. Maar luister nou mooi, maar wie volgens die waarheid handel, kom na die lig toe, sodat dit duidelik kan blyk dat sy dade in gehoorsaamheid aan God gedoen is. Hoor jy wat die woord hier sê? Weet, meeste geestelike leiers stop by vers 16.
Ek het dit verder gevat en ek het vir julle gewys daar moet 'n skeiding kom tussen lig en duisternis. Baie baie belangrik. Nou, lig en duisternis, ons praat hierso van die geestelike aspek in jou lewe. Verstaan jy, as jy lig toe beweeg, beweeg jy na die waarheid toe. En die duisternis is wanneer jy in sondige natuur in Satan se kanale beweeg. Dis waar Satan van jou natuurlik beslag neem in jou siel en gees wat hy deur jou misbruik as vesting om sy vuil werk te doen, want jy lewe in die sondige natuur van sonde. Nou baie belangrik, hoor hierso. In Johannes 1 vers 6 sê die Here: as ons beweer dat ons aan hom deel, dis Jesus Christus, en ons lewe in die duisternis, so jy lewe nog steeds in sonde, lieg ons en handel ons nie volgens die waarheid nie. So as jy vir my sê, jy lewe in Jesus Christus, sy gees is deel van jou, maar weet jy wat, jy onheilig jou sabbatdag, en jy haat, en jy steel, en jy vloek, en jy slaap rond, en jy kyk pornografie, en jy is met dwelms besig, wil ek vandag vir jou sê, lieg jy, en jy handel nie volgens die waarheid nie. Alright, dis wat hierdie skrifwoord sê. Dan gaan ons verder aan, skryf wat die Here vir my gee, 1 Korintiërs 15 vers 34, daar sê die woord, kom tot besinning, en moenie langer sonde doen nie. Party van julle is sonder kennis van God. Dit sê ek tot julle skande. Alright, dan Galasiërs 5 vers 13. Julle, broers of susters, julle is tot vryheid geroep. Moet net nie julle vryheid misbruik as 'n verskoning om sonde te doen nie, maar dien mekaar in liefde. So daar's nie 'n verskoning nie. Jy kan nie die woord kompromis, jy kan nie die Bybel swaai en draai om by jou behoeftes in te pas nie. Alright, en dan natuurlik die baie belangrike skrifgie van 2 Korintiërs 7:1 wat die Here gee. Geliefdes, hierdie beloftes is ook vir ons. Laat ons dan reinig van alles wat liggaam, dit is vlees en gees, verontreinig. En ons in gehoorsaamheid aan God volkome aan hom toewy. Alright, onthou net, jy het 'n geestelike aspek en 'n vleeslike aspek van jou liggaam. Jou liggaam bestaan uit 'n siel, gees en 'n vleesheid. So vleeslik en geestelik moet jy gesuiwer en gereinig word. Baie baie belangrik. Dan gee die Here nog 'n skrifgie. Hoor hierso, baie baie belangrik. Jakobus 5 vers 15-16. En as hulle gelowig bid, sal dit vir 'n sieke genesing bring. Luister mooi. As jy gelowig bid, sal dit vir die sieke genesing bring. Die Here sal hom gesond maak. As hy gesondig het, sal dit hom vergewe word. Luister mooi. Bely julle sondes eerlik teenoor mekaar en bid vir mekaar sodat julle gesond kan word. Nou God kan geestelik, vleeslik en verstandelik genees. Hoor die woord van die Here, die gebed van 'n gelowige het 'n kragtige uitwerking. So baie baie belangrik, sondes kan nie deel wees van 'n gelowige se lewe nie, van 'n regverdige se lewe nie. God verhoor die gebed van 'n sondaar nie, hy verhoor die gebed van 'n regverdige. Baie baie belangrik. Nog 'n skrif wat die Here vir my gee, 1 Johannes 1 vers 8-9, ons almal ken daai skrif, as ons beweer dat ons nie sonde het nie, bedrieg ons onsself en is die waarheid nie in ons nie. Maar, hoor nou mooi, as ons sondes bely, weer eens kom neer na belydenis toe, ons sondes bely, hy is getuig regverdig, hy vergewe ons sondes en reinig ons van alle ongeregtigheid. So wat is baie belangrik in die skrif? Sondes moet bely word, baie baie belangrik. Alright, ons sit in 'n probleem, nie net in hierdie land, maar in die wêreld. Ons het in 'n groot gemors beland met die kerk en al wat oop is, en ons sien dit, ons ervaar en beleef het, en ons moet nou gaan kyk na die wortelprobleme. Hoekom sit ons waar ons sit? Baie baie belangrik. Dit wat ons nou besig is om te doen, ek bringe die skrifte wat die Here op my hart lê gou na die tafel toe, sodat ons van daar af kan bou. Nog 'n skrif wat die Here my gee, Handelinge 26 vers 18 tot 20, hoor die woord van die Here, jy moet hulle oë oopmaak, dit is wat ek vandag doen, sodat hulle van die duisternis tot die lig en van die mag van die Satan tot God kan bekeer. Deur my te glo sal hulle sonde vergewe word en sal hulle deel word van die volk van God. Ek het eers vir die mense in Damaskus en in Jerusalem en toe die hele Judea en daarna vir die heidene nasies gepreek dat hulle tot inkeer moet kom en hulle tot God moet bekeer, en dit moet hulle bewys met dade wat by hulle bekering pas. Alright, so dit is die teken van bevryding, van sondebelydenis. Jy moet dit kan bewys met dade wat by jou bekering pas. Verstaan, jy kan nie hierdie kant sê jy's 'n kind van God en dan lewe jy verder in sondes nie, dan is jou bewys van bekering vals en die gees wat binne jou woon nie opreg van God af nie. En dit wat die Here ook sê op die einde van die dag met hierdie laaste skrifgie, Galasiërs 6 vers 7 en 8, moenie jouself mislei nie, God laat nie met hom spot nie. Wat 'n mens saai, dit sal hy natuurlik oes. Wie op die akker van sy sondige natuur saai, sal van die sondige natuur die dood, baie baie belangrik, en die verderf oes. Alright, dit is wat jy gaan kry, as jy in sondes lewe,
en jy geniet die sonnige natuur, wat gaan jy oes? Jy gaan die dood oes en die verderf, baie, baie belangrik. Maar wie op die akker van die gees saai, dis die Heilige Gees, sal van die gees die ewige lewe oes. Verstaan jy? So as die gees werkelijk binnenkant jou is, moet jou lampe vol wees en moet die lig geskyn word en ek moet Jesus in jou lewe kan sien. Verstaan jy, 'n boom word aan sy vrugte geken, leer hier ons, 'n goeie boom kan nie slegte vrugte dra nie en 'n slegte boom nie, goeie vrugte nie, baie belangrik. Nou, baie, baie belangrik, wat sien jy as sonde, wat sien ek as sonde en wat sien God as sonde, baie, baie belangrik. Baie geestelike leiers, my liewe broer en suster, glo vast dat die Ou Testament met al God se 10 gebooie en wette totaal en al weggeval het. Maar dit is 'n leuen, luister mooi. Dit is 'n leuen uit die put van die hel. Satan wil hê jy moet dit glo. Hoor vandag die woorde van Jesus, die Christus, die Seun van God. Hoor, baie geestelike leiers, my liewe broer en suster, sê dat die wet het heeltemal weggeval, ons val nie meer onder die wet nie, 10 gebooie het weggeval, is nou net liefde vir God en liefde vir jou naaste, Jesus het klaar vir ons die prys aan die kruis betaal, daar is genade, vertaal jy so, jy kan nou maar lewe wat jy wil, jy kan maar doen en maak wat jy wil, jy is onder die genade, omdat jy glo in Jesus Christus, my liewe broer en suster, dis alleen, is 'n story uit die put van die hel, as ek dit moet glo, kan ons vandag hande vat, al ons Christene, al die Bybels op een plek aan die op 'n hoop gooi in Suid-Afrika en aan die brand steek, want ons almal gaan hemel toe. Alright, so ek kan by my pa se vrou slaap, ek kan met 'n ander man slaap, ek kan rondhoer, ek kan met diere saam seks hê. Om nie waar sê kan ek tot 'n satanis ook wees. Omdat ek glo in Jesus Christus, is ek gered, verstaan jy, en word ek vrygemaak, en dit is hoe belaglik hierdie leerstelling klink, my liewe broer en suster, onthou net, Satan glo ook in Jesus Christus, en hy glo ook dat Jesus die Seun van God is, hy weet het ook, maar dit maak nie dat hy hemel toe gaan nie, alright, baie, baie belangrik, dit is 'n halwe waarheid wat verkondig word, jy moet jou sondes kan bely, gaan uit en sondig nie meer nie, dit is wat die woord van God ons leer, maar ons kom nou daar. Nou, baie, baie belangrik, die dag wanneer enige geestelike leier ooit vir jou sê, die wette het weggeval, of die 10 gebooie het weggeval, dan vat jy hierdie skrif na hom toe. Ek gee nie om wie hy en wat hy is, waar hy bly, wat 'n land hy is, wat 'n kleur sy vel is nie. Jy vat hierdie skrif na hom toe, en daar staan geskrywe, dit is die Seun van God, Immanuel, die Christus, die Seun van God, Jesus, wat hier praat. Daar staan geskrywe, Matteus 5, vers 17 tot 20, hoor die woord van die Here. Moenie dink dat ek gekom het om die wet of die profete ongeldig te maak nie. Ek het nie gekom om hulle ongeldig te maak nie, maar om hulle volle betekenis te laat kry. Dit verseker ek julle, die hemel en die aarde sal eerder vergaan as dat een letter of letterstreepie van die wet sal wegval, voordat alles volëindig is. Wie dan ook een van die geringste van hierdie gebooie ongeldig maak en die mense so leer, sal die minste geag word in die koninkryk van die hemel. Maar wie die wet gehoorsaam en ander so leer, sal hoog geag word in die koninkryk van die hemel. Ek sê vir julle, as julle getrouheid aan die wet nie meer inhou as die van die skrifgeleerde die fariseers nie, sal julle nooit in die koninkryk van die hemel ingaan nie. My liewe broer en suster, vat daai skrif en lees hom 20 maal deur as jy tyd het. Maar dit is die skrif wat vandag vir jou sê, daai wet en gebooi het nie verval nie. Moenie dat hulle vir jou 'n leuen kom vertel nie. Satan wil hê jy moet daai leuen glo. Alright, hoe gaan jy weet wat sondes is as God dit nie vir jou wys nie? Hoe gaan jy weet wat reg en verkeerd as God dit nie vir jou wys nie? En dis hoekom die 10 gebooie en die wette daar is. Maar kom daar, ek gaan vir julle alles 100% bevestig uit die woord van God wat die Here my kom leer het. Hy bring dit na die tafel toe vandag. Die wette gebooie is juist daarom vir ons te leer wat sonde is. Hoe gaan jy weet wat sonde is as God dit nie vir ons wys nie? Ja, ons val nie meer onder die wet van Moses nie, maar onder die genade. Maar om die egte suiwer evangelie van Jesus Christus te verstaan, moet jy ten minste weet waar die genade vandaan kom. Jesus maak dit hard en duidelik aan almal van ons. Gaan uit en sondig nie meer nie. Nergens in die Bybel gee Jesus vir ons toestemming om in sondes te volhard of verder in sondes voort te lewe nie. Baie mense misbruik Jesus se genade om hulle sondige natuur of begeertes te bevredig. Hulle is vasgevang in die bose mag van Satan. Hulle is slawe van hulle sondes. Hulle is slawe van Satan. Hulle kort natuurlik bevryding, baie, baie belangrik. Nou, die woord sê die volgende, baie belangrik dat jy moet weet, luister mooi, die skrifwoord, want dit wat ek sê, moet ek natuurlik staaf en bevestig uit die woord, en daar gee die Here vir my Johannes 8 vers 34 tot 36,
Jesus sê toe vir hulle, dit verseker ek julle, elkeen wat sonde doen, is 'n slaaf van die sonde. 'N Slaaf bly nie vir altyd by sy huis gesin nie, 'n seun bly vir altyd, maar luister hierso. Eers as die seun julle vry maak, sal julle werklik vry wees. So as jy in sonde lewe of gelewe het en jy het nooit bevryding of sondebelydenis gedoen nie, is jy 'n slaaf van die sonde, jy's 'n slaaf van Satan. En eers as die seun van die mens jou vrygemaak het, sal jy werklik vry wees. En dis hoekom sondebelydenis en bevryding daar is. Dis hoekom ook onderskeiding van gees, een van die 9 gawes van die gees is 1 Korintiërs 12 vers 1 tot 11 natuurlik. Nou nog hoor hierdie skrif. Romeine 7:20. En as ek nou doen wat ek nie wil doen nie, dan is dit nie meer ek wat dit doen nie, maar die sonde wat in my woon, die Satan wat in my woon. So Satan misbruik jou as 'n vesting om sy vuil werk te doen. Dis hoekom jy altyd sal hoor op die ingewing van die moment as mense kwaad is, het hulle 'n mens doodgemaak, of op die ingewing van die moment het hulle verkrag, of vir hulle nie beheer gehad daaroor nie, want as daar sonde in jou lewe is, kan Satan jou misbruik as vesting om al sy vuil werk te doen. Dis hoekom daar verkrachtings en moorde en diefstal en verdrukking en oneerlikheid en liefdeloosheid en haat hier buitekant is. Dis alles die werke van Satan, my liewe broer en suster. Nêrens in die Bybel sal jy lees dat Jesus die wet of die gebooie tot niet gemaak het nie. Nee, my liewe broer en suster, nie alles van die wet en gebooie het weggeval nie. Paulus leer juist vir ons die volgende oor die wet en gebooie. Luister mooi. Luister baie mooi wat Paulus hier sê, Romeine 3 vers 20 en 31. Luister mooi, ek lees dit vir julle. Daarom sal geen mens op grond van wetsonderhouding deur God vrygespreek word nie. Inteendeel, deur die wet leer 'n mens wat sonde is. Dis hoekom die wette daar is. Hef ons dan deur die geloof die wet op? Beslis nie. Ons laat die wet juis tot sy reg kom. Is dit nie 'n kragtige skrif nie? Ek gaan dit nou staaf en bevestig verder wat Paulus daarmee bedoel. Nog 'n skrif wat die Here gee, Romeine 6 vers 1, vers 2 en dan vers 12 tot 15 en vers 19 tot 23. Ek lees dit vir julle. Wat moet ons nou hiervan sê? Moet ons aanhou sonde doen sodat die genade kan toeneem? Beslis nie. Hoe kan ons wat dood is vir die sonde nog daarin voortlewe? Moet dan nie toelaat dat die sonde nog langer oor julle heerskappy voer en julle die begeertes van julle sterflike aardse bestaan laat gehoorsaam nie. Julle moet geen deel van julle liggame in diens van sonde stel as 'n werktuig om goddeloosheid te bedrywe nie. Nee, stel julle in diens van God as mense wat dood was maar lewend gemaak is, en stel elke deel van julle liggame in diens van God as werktuig om te doen wat God wil. Die sonde moet nie meer baas wees oor julle nie, want julle staan nie onder die wet van Moses nie, maar onder die genade. Wat beteken dit? Kan ons nou maar sonde doen omdat ons nie onder die wet van Moses staan nie, maar onder die genade? Weereens, hoor die woord, beslis nie. Weens julle beperkte begrip gebruik ek 'n beeld uit die alledaagse lewe. Soos julle elke deel van julle liggame in diens van sedelikheid, onreinheid en wetteloosheid gestel het en losbandig gelewe het, so moet julle nou elke deel van julle liggame in diens van God stel om heilig te lewe. Toe julle slawe van die sonde, dit is slawe van Satan was, was julle nie in diens van God nie. Wat was die vrug van die dinge waaroor julle nou skaam kry, toe vir julle opgelewer het? Die uiteinde van die dinge, dit is die sondige natuur, die sonde, die uiteinde van die dinge is die dood. Maar nou, julle is vrygemaak van die sonde en in diens van God gestel, en die vrug daarvan is dat julle geheilig word. En dit en die uiteinde is die ewige lewe. Die loon wat die sonde gee is die dood. Die genadegawe wat God gee is die ewige lewe in Christus Jesus ons Here. Verstaan julle dat jy kan nie in sonde voortleef? As jy sê God lewe in jou, dat jy geheilig en gesuiwer is, siel, gees en vlees, moet jy in die lig van die Here kan lewe. Jy kan nie in sonde lewe en vir my sê jy's 'n kind van die Here nie. Jy moet gereinig word, want 'n boom word aan sy vrugte geken. Baie belangrik. Nog 'n skrif wat die Here gee, Romeine 7 vers 1, vers 7, vers 12. Julle weet broers, en ek praat met mense wat op hoogte is van die wet van Moses, dat die wet gesag het oor 'n mens so lank as hy lewe. Wat is dan ons gevolgtrekking? Dat die wet van Moses sonde is,
beslis nie. Inteendeel, ek sou nie geweet het wat sonde is nie, as dit nie deur die wet was nie. Ek sou byvoorbeeld nie geweet het dat dit sonde is om te begeer nie, as die wet nie gesê het, jy mag nie begeer nie. Die wet is dus heilig en sy voorskrifte is heilig en reg en goed. Verstaan julle my liewe broer en suster? Kragtige skrifte, 1 Timoteus 1 vers 8 tot 10, wat die Here ook vir my gee. Ons weet dat die wet goed is as 'n mens dit op die regte manier gebruik. En mens moet onthou dat die wet nie vir die wetsgehoorsame bedoel is nie, maar vir mense wat hulle nie aan die wet en orde steer nie. Goddeloses en sondaars, mense sonder eerbied vir wat heilig en gewyd is, die wat vader of moeder doodmaak, moordenaars, ontugtiges, mense wat homoseksualiteit beoefen, ontvoerders, leenaars, die wat myneed pleeg of enige iets anders doen wat met die gesonde leer in stryd is. Verstaan julle, die woord van God praat hard en duidelik. Jy kan nie in sonde lewe en vir my sê jy's 'n kind van die Here as jy in sondes lewe nie. 'N Boom word aan sy vrugte geken. Nou volle wetsonderhouding, my liewe broer en suster, kan jou nie 'n plek in God se koninkryk gee nie. As ons Jesus Christus totaal en al uit die prentjie uithaal en jy vat die wet van die Israeliete, van die Jode en jy hou die hele wet 100%. Sonder Jesus Christus is jy totaal en al niks nie. Vertel, jy kan die hele wet uit jou kop uit of 100% gehoorsaam, sonder Jesus Christus is jy verlore. En dit is wat hierdie skrif vir jou sê. Volle wetsonderhouding kan jou nie 'n plek in God se koninkryk gee nie. Jy moet in Jesus Christus kan glo. Jy moet glo dat hy die seun van God is, die Christus Immanuel, wat vir ons gestuur is, deur die maagd Maria gebore is. In geen ander geloof kan jy genade vir jou sondes ontvang nie. Jesus het nie die wet of die profete ongeldig gemaak nie. Hy het juist gekom om hulle volle betekenis te laat kry. Die wet en gebooie leer ons natuurlik wat sonde is. Nou baie belangrik, my liewe broer en suster, luister baie mooi. Wat wel van die wet verval het, wat die Here op my hart lê om met julle te deel. Wat wel van die wet van Israel, van die Jode, vir die wet van Moses verval het, is die volgende. Die tempeldiens wat deur die Levitiese priester verrig is, ons vat nie meer diere as sondeoffer vir ons sondes na die tempel toe nie, daar word nie meer diere geslag nie, daar word nie meer bloedoffers aan die Here vergiet nie, Jesus het die perfekte offer vir ons geword, Jesus is die lam wat vir ons geslag is, baie belangrik. So die tempeldiens wat deur die Levitiese priester verrig is, het totaal en al weggeval. Dit is van die wet wat weggeval het. Punt nommer 2, die verbod op kos. Alright, alle kos, baie belangrik, luister mooi, alle kos is deur Jesus Christus rein verklaar in Markus 7 vers 18 tot 19. So die verbod op kos, jy mag nie daai kos, jy mag nie dit eet nie, jy mag nie dit nie, dit is totaal en al opgehef. Alle kos is deur Jesus rein verklaar in die woord Markus 7 vers 18 tot 19, baie belangrik. Dan punt nommer 3, die doodstraf. Vir almal is daar genade. Alraai, die woord sê enige sonde vergewe behalwe as jy die Heilige Gees laster. Alraai, so as jy moord gepleeg het, as jy iemand verkrag het, as jy kinders gemolesteer of betas het, as jy besig is met valse gelowe of afgodsdienst, as jy rondhoer, as jy egbreek pleeg, as jy steel, as jy, my liewe broer en suster, vir jou is daar genade. Alraai, so die doodstraf, as jy byvoorbeeld voor huwelikse seks gehad het, voor Jesus Christus kom het, het hulle jou doodgegooi met klippe, waar 2 of 3 getuies het gestaaf en bevestig het, want daar gooi ons jou nie dood met klippe nie, jy belei daai sonde, word erken en belei, jy kry bevryding, en jy gaan uit, en sondig nie meer nie, daar's genade vir jou, daar's nie meer doodstraf, die doodstraf is afgeskaf, baie belangrik. Dan punt nommer 4, die middelaars of die tussengangers tussen mens en God. Baie belangrik, luister mooi hierso. Daar is net een middelaar tussen die mens en God en sy naam is Jesus Christus. Verstaan jy, as ek die voorreg gehad het om jou te bedien of jy gaan eendag op my pad kom, jy het een middelaar tussen jou en God en sy naam is Jesus Christus. Dit is nie koer dan Jesus dan God nie. Nee. Alright, ek vat jou tot by die water, jy moet self drink en jy moet self jou verhouding bou tussen God en tussen jouself. Vertel, daar is een middelaar, sy naam is Jesus Christus. Alright, vertel, ongelukkig, nou nog, maak baie mense die fout om agter mense aan te loop. Hulle luister na mense en hulle luister nie na God se Heilige Gees nie. Baie aanbid die skepping in plaas van die Skepper. En dit is absoluut die waarheid. Vertel, as daai dominee of daai pastoor of daai priester of profeet vir jou sê spring in die vuur, dan spring in die vuur. As hy vir jou sê gaan hou vakansie, gaan hy vakansie. As hy vir jou sê jy mag nie dit doen, jy mag nie dit doen. As hy vir jou sê enigiets, dan glo jy net alles wat hy sê. Nee, my liewe broer en suster, jy moet altyd die woord toets met die woord. Jy moet met God se verhouding kan hê. Jy moet die stem van die Here kan hoor. Maak nie saak wie en wat voor
voor jou staan nie, maak nie saak wie die persoon is nie, wat hy ook al sê, moet getoets word met die woord, jy moet met die Here kan stil raak en vir die Here sê, Here Koert het vandag dit sê, of om Angus Baggan het dit vandag sê, of my dominee, of my pastoor, of my priester, of my geestelike leier het vandag gesê, kom dit van jou af, ja of nee, dit is wat belangrik is, verstaan, jy kan nie as een ou daar voort, as hy sê spring die vuur, dan spring al die vuur, nie my liewe broer en sister, Jesus Christus het totaal en al die middelaars en tussenganger weggeneem, daar is dit een middelaar tussen jou en God, en sy naam is Jesus Christus, dit is punt nummer 4, punt nummer 5, die besnijdenis is weggeneem, die besnijdenis vind nou in ons harte plaas, verstaan jy, so, as jy onbesnij is, bly so, as jy besnij is, bly so, verstaan jy, die besnijdenis het totaal en al weggevat, die besnijdenis vind nou in ons harte plaas, verstaan jy, Jesus het 'n nuwe verbond aarde toegebring, deur sy bloed is die nuwe verbond beseel, baie, baie belangrik, punt nummer 6, in die Oud Testament was die Jode Godse volk, verbondsvolk, die Israeliete, deur Jesus se oorwinning aan die kruis is 'n geleentheid vir almal geskep om deel van God se volk te word. In die Ou Testament het God 'n vleeslike verbondsvolk gehad, dit is nou natuurlik Israel, en in die Nuwe Testament het Jesus die tafel vir ons almal kom gelyk maak om deel van God se volk te word. Jesus het deur sy koms en deur sy oorwinning aan die kruis 'n geestelike volk, 1 Korintiërs 12 vers 12 tot 31 geskep, waarvan enige persoon wat in hom glo ook deel kan word. Maak nie saak wat te kleer jou vel is, maak nie saak wat die taal jy praat, maak nie saak waar jy bly nie, jood, nie jood, by God is almal gelyk en almal is welkom, verstaan, jy moet net glo in Jesus Christus, dan ontvang jy die Heilige Gees, dan is jy my broer en sister in die Here Jesus Christus, maak nie saak wat die taal jy praat, wat te kleer jou vel is, maak nie saak waar jy bly nie, dit is 'n geestelike liggaam in die geestesrealm, die geestelike volk, die bruid van Jesus, 1 Korintiërs 12 vers 12 tot 31, nou baie belangrik, dit is die 6 punte wat van die wet weggeval het, wat nie meer deel van die wet is nie, maar die wet is nog steeds daar om vir jou te leer, jy mag nie met die dier seks en jy mag nie met jou pa se vrou seks en jy mag nie jouself betrokke maak by heksery en okkultes en afgodsdienste en valse gelowe, jy mag nie seks voor huwelik hê nie, jy mag nie by 'n ander man slaap, jy mag nie met diere seks hê nie, dis hoekom die wet in gebooi is daar, om vir jou te leer wat sonde is en wat nie sonde is, nie. Baie, baie belangrik, nou baie belangrik, luister nou mooi hierso, drink hy koppie koffie, want nou is die basis gelê, nou kan ek die woord bring wat die Here op my hart kom lê het, en dit is die verskillende sondes, my liewe broer en suster, nie alle sondes is dieselfde nie, luister mooi, ek sê dit weer, daar is verskillende sondes, daar is twee type sondes, daar is twee verskillende sondes, en dit is punt nommer 1, luister mooi, sondes wat tot die dood lei, en dan punt nommer 2, sondes wat nie tot die dood toe lei nie, nou baie belangrik, Koert, waar kom jy daar aan, staaf en bevestig jou woorde met die skrif, en ek gaan dit vir julle staaf en bevestig in 1 Johannes 5 vers 14 tot 17, ek lees dit vir julle, 1 Johannes 5 vers 14 tot 17, drink hy koppie koffie, luister mooi, daar is twee verskillende sonde wat tot die dood lei, en sonde wat nie tot die dood toe lei, en julle gaan sien hoe kom al die skrifte met die wette en gebooi, alles nou by mekaar uit, ek bring dit na julle toe, en nou kan ons met vrymoedigheid na God gaan, omdat hy ons gebede verhoor as ons enige iets volgens sy wil vra. En aangesien ons weet dat hy ons gebede verhoor as ons iets sou vra, weet ons ook dat ons kry wat ons van hom vra. Hoor mooi, as iemand sy broer sonde sien doen, wat nie tot die dood lei nie, moet hy bid en God sal die broer die ewige lewe gee. Dit geld die wat sonde doen, wat nie tot die dood lei nie. Luister nou mooi, daar is sonde wat tot die dood lei. Daarvoor sê ek nie dat hy moet bid nie. Alle ongeregtigheid is sonde, maar daar is sonde wat nie tot die dood lei nie. Nou my liewe broer en suster, verstaan jy wat ek probeer vir jou sê? Daar is twee tipes verskillende sondes. Daar is sondes wat tot die dood lei, en dan is daar sondes wat nie tot die dood lei nie. Alraai, baie, baie belangrik. Nou, wat die type sondes is dit? Sondes in God se woord, in God se wet, wat tot die dood lei, luister hier mooi, daar is 35 van die sondes, ek gaan dit saam met jou deurgaan, kyk vandag na jou lewe, luister mooi wat God op my hart kom lê het, van die altesaam 365 verbiedende bepalings, het nie minder as 35 die doodstraf gedra, daar was 35 sondes, hier is die opsommings en bepalings van die wet van Moses, die oortreding waarvan met die doodstraf paar was, as jy een van die 35 sondes gedoen het, het en 2 of 3 getuies het gestaaf en bevestig, het hulle jou dood gegooi met klippe,
Hoorie wat ek vandag vir sê, dit is 'n sonde wat jy noem wat tot die dood gelei. Nou baie baie belangrik, ek gaan hard en duidelik met jou praat aan die ander kant van hierdie telefoon. Vergelyk jou lewe, kyk waar is jou lewe en as jy enigin van hierdie sonde gedoen het, kort jy sonde belynis en bevryding as jy dit nog nie gedoen het nie. Luister mooi, ons sal moet bekeer, ons sal moet terugdraai na die Here toe. Ons het in hierdie gemors beland van COVID-19. Ons land, hierdie hele wêreld is geraak deur hierdie gemors en ons is God is vandag besig om die, hoe kan ek sê, die rede te gee vir alles. Alright, ons sal moet terugdraai na die Here toe. Dit is outomaties wat jy, ons sal moet wegdraai van die sonde, ons sal dit aan God moet bely en ons sal ons lewens in suiwerheid en heiligheid moet kry, siel, gees en fees, baie belangrik. Nou die eerste sonde, luister mooi, Deuteronomium 17 vers 12. Enige een wat nie luister en sodoende die priester en die regter wat diens lewer in die heiligdom van die Here met minagting behandel. Nou baie baie belangrik, my liewe broer en suster, as jy in Jesus Christus glo, dit met jou mond bely met jou hart glo dat Jesus die seun van God is, die Christus wat opgestaan het uit die doodheid. As jy dit glo, as jy 'n gesalfde kind van God, jy word, jy ontvang die Heilige Gees, jy's 'n gesalfde kind van die Here. Jy's my medebroer en suster in die een liggaam van Christus. As jy van enige gesalfde kind van God, of hy 'n dominee is en of hy jou vriend is in die kerk of wat hy ook al is, as jy van enige gesalfde kind van die Here met minagting behandel of sleg gepraat het of disrespekvol opgetree met minagting, het jy hierdie sonde oopgemaak, Deuteronomium 17 vers 12. Vertel, dit is 'n sonde wat nie vir Satan net toelaat om jou aan te val nie. Dit is 'n sonde wat Satan toelaat om deel van jou siel en gees te word. Baie, baie belangrik. So, dit is nie net 'n geestelike deur om jou aan te val. Dit is 'n sonde wat jy deure oopmaak vir Satan om deel van jou lewe te wees. So, as jy van enige gesalfde, enige dominee, pastoor, leraar, priester, profeet, wat jy weet wat glo in Jesus Christus, ek sê nie, hulle maak nie foute nie. Hulle kan ook foute maak. Maar as jy disrespekvol en met minagting van hulle gepraat het, bely dit voor die Here. As jy vandag skuldig is aan die ander kant hier waar ek met jou praat, moet dit moet die sondebely moet gedoen word en daar moet bevryding gedoen word, want jy het geestelik 'n deur oopgemaak vir Satan om deel van jou lewe te wees, siel en gees. Baie baie belangrik. Jy weet waar jy staan, jy weet waarvan ek praat. Vertel enige Christen kind van die Here. Alraai, so as jy 'n gesaafde kind van God vat, 1 Kronieke 16:22 sê die Here, los my dienaars, los my gesaafde, los my profete uit. Baie baie belangrik. Alraai. Dis baie belangrik dat jy sal besef en weet, ons het verskille met mekaar, maar ons mag mekaar nie met minagting behandel. As jy van 'n dominee sleg gepraat het, of van enige geestelike leier, pastoor, of 'n profeet, agter sy rug om sleg gemaak het, om beskinder vervloek het, en sleg gemaak het by mense, moet hierdie sonde bely word, skryf dit neer as jy skuldig is daaraan, baie belangrik. Dan gaan ons verder aan, sonde nommer 2, 'n profeet, of 'n droom uitleer, wat iemand aanhuts om in opstand te kom teen die Here. Nou baie belangrik, dis Deuteronomium 13:5. As jy 'n profeet kry wat jou eintlik sê dit self, 'n droom uitleer wat jou aanhuts om in opstand te kom teen die Here. So jy is nie getrou en gehoorsaam aan die woord van die Here en jy begin hom uittart en jy begin jou lewe met enige iets behalwe God se woord besig hou. God is 'n jaloerse God. Waar alles dit by afgodsdienst kom, is dit 'n absolute groot probleem. So baie baie belangrik, as iemand na jou toe kom en hy wil jou intrek by een of ander afgodsdienste soos satanisme of broederbonders of vrymesselaars, het hy jou mislei, hy het jou verlei, het jou aangehits om in opstand te kom. Nou meneer, as jy skuldig is aan suits wat jy iemand verlei het of mislei het om in opstand te kom teen die Here, teen sy woord te gaan van afgodsdiens, is jy skuldig aan hierdie sonde. As jy skuldig is daaraan, maak 'n merkie daarso, Deuteronomium 13 vers 5, jy kort sonde bly, jy kort bevryding, baie baie belangrik. Dis 'n sonde wat tot die dood lei. Dan gaan ons na punt nommer 3 toe. Deuteronomium 13 vers 15. Al die inwoners van 'n stad wat vreemde gode dien met alles daarin, selfs die vee. Nou dit is eintlik maar jou banoffers. Baie baie belangrik. Dit is vir jou hart en duidelik dat God, ander gelowe, vreemde gode, dat God dit nie voor sy aangesig kan verdra nie. Verstaan jy, daar is net een God, dis wat Jakobus 2:19 vir ons sê, glo julle daar is net een God, die bose magte glo ook, en wat doen hulle, sidder van angs. Ongelukkig baie van ons mense,
doen besigheid saam met hulle. Vertaai jy olie en petrol of olie en water kan nie meng nie en klei en yster kan ook nie meng nie. Dis hoekom die Here ook vir jou sê moenie saam met 'n ongelowige aan dieselfde juk trek nie. So ongelukkig, God wil absoluut niks te doen hê met ander lande met valse gode en valse enigiets wat daarmee gedoen te gepaard gaan nie. Dan gaan ons op nommer 4 toe. Luister baie mooi. Deuteronomium 22 vers 13 tot 21. 'n Vrou of 'n man wat gemeenskap gehad het voor die huwelik. Nou luister baie mooi. As jy vandag met 'n man slaap of getroud is met 'n man of 'n vrou, maar voor die huwelik het julle seks gehad, het jy jouself skuldig gemaak aan hierdie sonde. Eva het een appel geëet en sy was gebind aan die sonde. Sy kon nog 50 appels eet. Dit sou nie 'n verskil gemaak het nie. Baie van ons is skuldig aan hierdie oortreding, my liewe broer en suster, aan hierdie sondes. Maak nie saak of jy met daai man of daai vrou gaan trou het op die einde van die dag. As jy voor huwelikse seks gehad het voor huwelik, het jy geestelike deure vir Satan oopgemaak. Nie net om jou aan te val nie, maar om deel van jou lewe, siel en gees te wees. Dit moet bely word aan die Here. As jy vandag 'n jong man of 'n jong meisie is, wat ongetroud is, wat in voorhuwelik seks lewe en in daai onseelike lewe voortleef, wil ek vandag vir jou sê, jy moet sal moet bekeer, jy sal moet wegdraai van daai sonde, jou lewe in heiligheid en geregtigheid kry, jou liggaam is die tempel van God en die woord praat hard en duidelik, jy kan ook, jy is baie welkom om 1 Korintiërs 6 te gaan lees, vers 13 tot 20, ook baie belangrik. So, as jy vandag na my luister, of jy 'n man of 'n vrou is, of jy 'n jong seun of 'n jong dogter is, as jy jou ophou met voorhuwelikse seks, al is jy vandag getroud met daai persoon, as jy voor die wikse seks in jou lewe gehad het, voor jy vir die kans sou gestaan het, het jy jou deure oopgemaak vir Satan om fisies deel van jou siel en gees te word. Jy moet sondebelydenis ontvang en jy moet natuurlik ook bevryding ontvang. Baie belangrik. Jy sal moet terugdraai na die Here toe. Dan gaan ons die volgende sonde toe wat die Here aan my uitdruk. Nommer 5, Deuteronomium 13 vers 9, iemand se broer, vrou, seun, dogter of boesemvriend wat hom verlei om ander gode te dien. Nou, liewe meneer en mevrou, luister baie mooi. Liewe broer en suster, baie van ons ouers, baie van ons paas, baie van ons broers, baie van ons ooms, baie van ons oupas, ons neefs, ons sissies en niggies het betrokke geraak by afgodsdiens. Luister baie mooi wat ek vandag wil sê, vrymeselaarry. Baie mense luister van my wat vandag na my luister wat tans besig is in vrymeselaarry. Hulle hou my fyn dop, ek weet dit. Maar ek sê vandag vir jou, as jy enige persoon verlei om in vrymeselaarry in te beweeg, selfs broederbonders, roundtables, Ossewa brandwagte, satanisme, oproep van voorvader geeste, rituele, my liewe boetie en sissie, hoe kan ek vir julle sê, enige ander geloof, enige vorm van okkultes, afgodsdienste, sangomas, toordokters, hekse, valse priesters en sektes en okkultes en valse kerke, soos Rooms-Katolieke kerke en hierdie ouwe nuwe apostelkerke waar hulle die skepping aanbid in plaas van die skepper. My liewe broer en suster, luister baie mooi. Dan is hierdie deur vir Satan om jou nie net aan te val nie, maar om fisies deel van jou siel en gees lewens van jou lewe te word, van jou liggaam. En ek, my raad vandag aan jou, as jy hier na my luister vandag en jy is besig met vrymeselaarry of broederbonders, enige vorm van afgodsdiens, jy weet wat daar binne gebeur, ek gaan dit nie stappie vir stappie of feit by feit op die tafel sit vandag nie. Die Here wys vir my, dis afgodsdiens, God het 'n afskeid in dit. En ek sê vandag vir jou, as jy vandag na my luister, die tyd het aangebreek vir jou om terug te draai na die Here. Jy kan nooit voor die Here gaan staan en sê jy het nie geweet nie, want die Here hoor vandag, ek waarsku jou. Baie belangrik. Alraai, daar's 'n baie sterk skrif wat die Here ook waarsku in Deuteronomium 18 vers 9 tot 14, wat God jou waarsku teen enige vorm van okkultus. Baie belangrik dat jy sal wegdraai. My liewe broer en suster, luister mooi. Ek weet dat julle word gedreig, baie mense wat in vrymeselaarry vasgevang is, jy word gedreig, weet jy wat, as jy nie jou kinders opoffer nie, dan gaan hulle jou vrou se tong uitruk of uitsny en hulle gaan die ander kinder van jou doodmaak en jy sal op snaakse maniere, allerhande maniere om jou in vrees te dompel, om jou bang te maak in angs. En dit, hulle druk jou eintlik in 'n hoek vas en hulle sê vir jou, jy het eintlik nie 'n kans nie, maar ek sê vandag vir jou, luister mooi,
2 Timoteus 1 vers 7 sê die Here, hy het nie vir jou gees van vreesagtigheid gegee nie, maar van liefde, krag en selfbeheersing. En ek sê vandag vir jou, Satan, maak nie saak watter slinkse bose planne hy op aarde het nie, hy kan absoluut niks doen as God hom die toestemming gee nie. Luister nou mooi wat ek vandag vir jou sê. Draai vandag nog terug na die Here toe, gaan soek sy aangesig op. Hy sal jou bewaar en beskerm, hy sal jou gesin en jou familie beskerm. Op die einde van die dag, jou siel sal gered word. Jy gaan nie hel toe nie. Alright. Ek sê vandag vir jou, hulle dreig jou dat jy eed gedoen het en alles. Die woord sê dat jou ja wees en jou nee, jy mag glad nie 'n belofte of 'n eed maak nie. Dat jou ja wees en jou nee, alles meer as dit kom van die bose af. En ek sê vandag vir jou, so waar daar God in die hemel is, daar's genade vir jou, maar dan moet jy terugdraai, jy moet uitstap uit daai afgodsdienste. Daar is 'n kans, daar is 'n deur wat die Here vir jou oopmaak. Hy sal jou bewaarskerm, hy sal vir jou uitkoms gee, maar dan moet jy draai en jy moet vandag draai, jy moet wegdraai van daai afgodsdienst, van daai boosheid wat hulle ander aan. God is 'n jaloerse God en dit kan jy gaan lees in Eksodus 20 vers 2 tot 6, God is 'n jaloerse God. En so ek vandag vir jy sê, jy gaan vir God nie met sonde behaag nie, jy kan daar uitkom, moet nie dat hulle vir jy sê, jy kan nie daar uitkom nie, ek sê vandag vir jy, jy kan daar uitkom, draai tot die Here, op die einde van dag, God het die scepter in die hand, hy sit op die troonstoel, en wat hy besluit staan vast, as hy spreek, as sidder die hemelliggame hier buiten. So as jy vandag hier waar ek met jou praat, in vrymeselarij, of satanisme, of round tables, en ossewa, brandwagte, en broederbonders, en ek weet nie wat te goed alles vastgevang is nie, is my raad vandag aan jou, draai terug na die Here toe. Hier's mense wat bereid is om jou by te staan, jou te help, en God se krag, sy Heilige Gees is daar vir jou, baie, baie belangrik. Moet dit nie uitstel nie, moet nie wag vir môre nie, dadelik draai terug, daar's vergifnis, die Here kan jou genade wees, definitief, baie, baie belangrik. Dan nommer 6, Deuteronomium 17 vers 5, 'n man of 'n vrou wat die son, maan of ander hemelliggaam bid en dien, ons sien dit natuurlik onder baie ander gelowe, Islam gelowe, daar's baie mense wat ander, so dit is eintlik maar heel en duidelik dat dit kom maar net weer eens deel van valse geloof, baie, baie belangrik. So as jy in 'n valse geloof is, Islam geloof, Boeddhisme, Hindoeïsme, Rooms-Katolieke kerk, die ou en nuwe apostelkerke, wat ook al, wat 'n dwaalleer jy ingetrek is, daar's genade vir jou, as die Here vandag op jou hart druk, draai terug, jy kort sondebelydenis, jy kort bevryding, sodat jy verlos en vry kan kom, siel, gees en vlees. Kyk na jou lewe, tik dit af, as jy skuldig is aan hierdie sonde, baie, baie belangrik. Daar gaan ons verder aan, luister baie mooi, Deuteronomium 18 vers 20, 'n profeet wat hom aanmagtig om in iets in die naam van die Here te sê wat God hom nie beveel het om te sê nie. Baie belangrik, baie van ons dominees, baie van ons pastore, baie van ons geestelike leraars en priesters of wat ook al profete, spreek in die naam van die Here. En God het hulle nooit opgeroep. Baie van ons mense het uitgekom uit die skool uit en het besluit, hy is lief vir die Here en hy wil graag 'n dominee of 'n pastoor of 'n geestelike leier word, en na 7 jaar se geleerdery op universiteit het hy deurgekom, hy sy sertifikaat kry, hy is ingesweer, en dit is 'n outomatiese toestemming om in die naam van die Here te praat, te profeteer, te trou, te begrawe en te doop, en baie belangrik wie daai persoon opgeroep. Het God daai persoon opgeroep of het jy jouself opgeroep? En dis waar die groot probleem is. As jy vandag hier waak met jou praat, ek sê nie jy is nie lief vir die Here nie. Ek sê nie jy het nie die Heilige Gees ontvang nie. Wat ek wel vir jou sê, as jy dinge doen en God het jou nie fisies opdrag gegee nie, hy het dit ook nie gestaaf en bevestig in sy woord nie, is jy niks anders as 'n valse profeet nie. As een blinde ander blinde lei, val al twee natuurlik in die gat. Baie, baie belangrik. En dis ook wat ek vandag vir jou sê, as jy vandag, ek sê nie jy is nie lief vir die Here nie, maar as jy vandag na hierdie voice note luister, na hierdie video, en jy kan vir my sê, Koert, ek is lief vir die Here, dit wat ek doen, wys my een Christen wat ek graag wil hemel toe gaan, dit wat ek doen, doen ek omdat dit my liefde is, omdat dit my passie is, maar weet jy wat, ek kan my hand vandag opsteek, die Here het my nooit opgeroep vir die werk wat ek doen nie, dan wil ek vandag vir jou sê, dan sal hierdie sonde voor die Here moet bely word, en jy kort natuurlik bevryding, sit dit op die tafel, niemand van ons is sonde fout, en dis my raad vandag aan elke geestelike leier, wat op die einde van die dag, as jy mense mislei het, gaan jy paas dan voor die Here. Jakobus 3:1 sê die Here, laat nie almal moet leermeester wil wees nie, want ons gaan anders te beoordeel word, baie, baie belangrik. Dan gaan ons verder aan, punt nummer 8,
Deuteronomium 20 vers 16, iemand wat kwaadwillig meineed pleeg, dit is nou valse getuienis lewer, dit is nou natuurlik in die howe en daai tipe goed, as jy iemand beledig en valse getuienis lewer, wat op die einde van die dag daai persoon tot 'n val bring. Vertaai, as ons nou kyk na Nabot in die wingerd, wat daar outomaties gebeur het, deur valse getuienis het daai man op die einde van die dag sy lewe verloor en sy dood gegooi met klippe, baie belangrik. So as jy in jou lewe onder eed gesweer het en gelieg het en leens geverduidelik en 'n ander persoon se val gebring het, is hierdie sonde vir jou ticket af. Sit dit voor die Here. Jy kort sonde bly en jy kort ook bevryding en dit moet voor die Here gebring word, want jy het geestelike deure oopgemaak vir Satan om fisies deel van jou siel en gees te word, definitief. Dan gaan ons na nommer 9 toe. Deuteronomium 21 vers 21, 'n opstandige vir ongehoorsame seun. Nou, liewe boetie en sissie, dit is een van die groot probleme in ons samelewing, nie net onder wit mense nie, maar onder bruin en swart mense ook. En ek wil vandag vir jou sê, as jy 'n kind het wat opstandig is, wat ongehoorsaam, wat nie sy ouers respekteer nie, dis wat die woord sê, eer jou vader en jou moeder, dan sal jy lank bly woon in die land wat die Here jou God vir jou gee. En dis baie, baie belangrik, dat as jy sit met 'n opstandige en 'n ongehoorsame seun, is dit 'n sonde wat tot die dood gelei het. Daai seun het 'n geestelike deur oopgemaak vir Satan om deel van sy siel en geesteslewe te wees, en daai seun kort natuurlik bevryding. Vertaai, sonde bly bevryding. So dit wys vir jou, 'n boom word aan sy vrugte geken. Ons sien die rooi ligte daar. Dit is 'n probleem in die kind se lewe. Dit is rooi ligte wat vir jou wys iets is nie reg nie. Alraight, daai kind kort definitief bevryding. Baie belangrik, dis 'n sonde wat tot die dood toe gelei het. So dit is nie net geestelike deure vir Satan om hom aan te val nie. Dit is 'n deur vir Satan om fisies in die kind te kom lewe, siel en gees. Baie belangrik. Nou gaan ons na nommer 10 toe. Deuteronomium 22 vers 23, iemand wat 'n verloofde meisie verkrag, ons weet dat verkrachting, as jy enige vrou verkrag, dit is wanneer jy in haar privaat spasie inbeweeg en sy het jou nie fisies toestemming gegee nie, dit is teen haar wil, dan is, kom dit nie van God af nie. Vertaai, dit is alles van Satan af, 'n boom word aan sy vrugte geken. So as jy in jou lewe, as jy vandag na my luister, of jy 'n seun is, of jy 'n stiefbroer is, en of jy 'n neefie is, of jy 'n oom is, of 'n oupa, en jy het enige meisiekind of man teen sy wil of teen haar wil verkrag, wil ek vandag vir jou, of seks gehad met daai persoon, wil ek vandag vir jou sê, hierdie sonde is vir jou, jy het geestelike deur oopgemaak vir Satan om deel van jou siel en gees te word. As jy wil hemel toe gaan, my liewe broer en suster, gaan jy hierdie sonde moet bely voor die Here, jy kort bevryding om verlos en vry te kom, en jou siel en gees, wat al wat Satan doen, hy gebruik jou as vesting om al sy vuil werk te doen, dis wat hy doen. Baie, baie belangrik. Kom, ons gaan verder aan, nommer 11, Deuteronomium 22 vers 23, albei man en meisie as sy vrywillig ingestem het. Nou baie, baie belangrik dat dit kom maar deur op hoerery. Verstaan jy, aan die een kant wil sy nie seksueel verkeer nie, maar sy laat dit tog toe, want sy wil graag. Verstaan jy, dit is daai, almal is skuldig. Nou outomaties is dit 'n sonde wat tot die dood toe lei. Baie, baie belangrik. Dit kom maar neer, meestal op voorhuwelikse seks ook. Verstaan jy, dit is maar waaroor dit kom, en dis hoekom dit 'n sonde wat tot die dood toe lei. So as jy, as iemand vir jou as man of as vrou in 'n hoek vasgedruk het en hulle wil seksueel met jou verkeer, en jy weet in jou hart dis verkeerd, maar jy het dit tog toegelaat omdat jy ook die begeerte daarvoor gehad het, is jy net so skuldig. Die deler is net so goed soos die steler, soos hulle sê. Baie belangrik, as jy skuldig is daaraan, moet daai sonde voor die Here bely word. Jy moet bevryding ontvang, verlos en vry word van daai sonde in Jesus Christus se naam. Dan baie, baie belangrik, nommer 12, sonde nommer 12, Deuteronomium 24 vers 7, iemand wat sy broer of mede-Israeliet ontvoer of as slaaf verkoop het. Nou, outomaties kom dit daarop neer, as jy vandag na my luister, of jy 'n vrou is en of jy 'n man is, as jy iemand in jou lewe ontvoer het, jy weet wanneer jy iemand ontvoer het, wat jy iemand vat sonder toestemming, maak nie saak, dis amper soos byvoorbeeld dit wat met Gert van Rooi in daai tyd gebeur het. Dit is 'n sonde wat tot die dood toe lei. Toe hulle dit gedoen het, het hulle lewens oopgemaak vir Satan om deel van hulle siel en geestes areas te word. So as jy vandag na my luister en jy het ook al iemand in jou lewe ontvoer, of jy is betrokke daarbye, kort jy bevryding, en jy moet siel en gees verlos en bevry word. Jy kort bevryding in Jesus Christus se naam. Dan gaan ons verder aan sonde nommer 13.
Levitikus 18 vers 22 en Levitikus 20 vers 13, iemand wat homoseksueel verkeer. Nou my liewe broer en suster, Satan sal met alle mag en krag vir jou wil verduidelik dat dit goed en reg is waar man en 'n vrou en 'n vrou seksueel verkeer. Dit is 'n gruwel in God se oë. Hierdie skrifte praat hard en duidelik en ook in die Nuwe Testament. Op die einde van die dag, ek is nie 'n persoon wat vandag net die sonde aan jou uitwys nie. Ek wil vandag vir jou sê, ek gee vir jou die resep om geestelik en vleeslik verstandelik genees te kan word en dit is deur sonnebreins en natuurlik bevryding. Jy kort bevryding, daar's 'n geestelike reg wat Satan oor jou liggaam het of dit deur jouself of jou bloedlyne kom, daar's 'n doel en 'n rede. Net die Heilige Gees weet waar daai aspek, waar daai kanaal vandaan kom en die Heilige Gees kan jy natuurlik verlos en vrymaak. Baie baie belangrik. As jy huidiglik in enige vorm van homoseksualiteit vasgevang is of in seksueel verkeer, wil ek vandag vir sê kort bevryding. Dit is 'n sonde wat tot die dood toe lei. Dit is nie net 'n geestelike deur vir Satan om jou aan te val nie, maar ook 'n geestelike deur vir Satan om deel van jou siel en gees te word. Baie belangrik, dis 'n gruwel in God se oë. Jy moet bely. So as jy vandag na my luister of jy 'n man of 'n vrou is, maak nie saak wie en waar jy bly, wat 'n kleur jou vel is nie. As jy besig is met enige vorm van homoseksualiteit, kort jy bevryding en sonde bly. Baie belangrik, die Gees van God, die Heilige Gees kan jou natuurlik verlos en vrymaak in Jesus Christus se kosbare naam. Dan gaan ons verder aan die volgende sonde nommer 14, Levitikus 20 vers 27. Enige een wat geeste oproep of en mense besweer. Nou dit is outomaties enige vorm van geeste oproep. Dit is maar soos Saul wat by die heks van Endor byvoorbeeld Samuel se gees opgeroep het. Ons sien dit onder baie onder die swart bevolkings wat hulle geeste oproep. Baie okkulte satanisme wat hulle self baie afgodsdienste wat hulle self betrokke maak met die oproep van voorvader geeste oproep. Vertaal jy soos sangomas en toordokters en heksery en selfs mediums wat met dooie mense praat en kommunikeer en dan natuurlik ook satanisme en baie van die afgodsdienste ook. Daar's baie daar's 'n doel en 'n rede vir alles. Ek wil vandag vir jou sê, as jy enige vorm van hierdie afgodsdienste beoefen, as jy met geeste praat of met hulle oproep, wil ek vandag vir jou sê, dis 'n sonde wat tot die dood toe lei. Jy sal moet bekeer. Maak nie saak of jy 'n man of 'n vrou is nie. Dis 'n gruwel. God verafskiet dit. Dit kom alles deur op okkultes. Jy kan ook daar gaan lees Deuteronomium 18 vers 9 tot 14. Jy sal moet bekeer. Jy sal sonneblindes en bevryding moet ontvang om verlossing vry te kom van die regte wat Satan oor jou siel en gees natuurlik het. En selfs mense wat astrale projeksie ook beoefen, wat hulle in gees uit hulle liggame uit beweeg, ek sê vandag vir jou, dit kom nie van God af nie, dis alles deel van okkulte en jy maak jou natuurlik siel en gees, maak jy jou liggaam oop vir Satan om deel van jou lewe te word, vir 'n demoon om van jou liggaam beslag te neem. Baie belangrik, dit is baie belangrik dat hierdie fortuin vertel en waarsêers, al hierdie mense wat hulle betrokke maak by hierdie geestesoproep mediums, dat hulle natuurlik op hierdie nommer 14 Levitikus 20 27 op grond van hierdie skrif het jy deur oopgemaak, nie net vir Satan om jou aan te val nie, maar om fisies deel van jou siel en gees te word. Jy kort bevryding, jy kort sonnebly sodat die Here jou verlos en vry kan maak in Jesus Christus se naam. Dan gaan ons na die volgende sonde toe nommer 15, mans wat egbreek pleeg met getroude vroue. Nou hier kan die band ook sommer omgedraai word, ook mans, vrouens wat egbreek pleeg met ander getroude mans of vrouens, maak nie saak nie, op die einde van die dag, dis 'n sonde wat tot die dood toe lei. As ek vandag met jou praat en jy is wel in huwelik, maar jy is besig met oorspel of jy is besig om by 'n ander man se vrou te slaap of by 'n ander vrou se man, wat jy ook al doen wat jou skuldig maak, daar's 'n vloek oor jou. Dis 'n sonde wat tot die dood toe lei. Jy maak 'n geestelike deur vir Satan oop om deel van jou siel en gees te word en dit moet natuurlik deur sonneblys en bevryding moet jy verlos en vrygemaak word daaroor. So as jy 'n egbreker is, as jy hou daarvan om rond te slaap, oorspel te pleeg binne jou huwelik, wil ek vandag vir jou sê, hierdie eenetjie is vir jou. Jy het 'n belofte teenoor jouself, teenoor jou eggenoot en teenoor God gemaak. Dit kan nie ligtelik opgeneem word nie. Vir God is die huwelik eg, dit is heilig. Enige vorm van egbreek pleeg, oorspel, prostitusie, hoerery, onsedelikheid, pornografie het absoluut niks met God se koninkryk uit te waai nie. Baie belangrik, jy kort bevryding, jy sal jou lewe moet draai, jy sal moet bekeer. Baie belangrik. Jy of sy, maak nie saak of jy 'n man of 'n vrou is. Dan gaan ons verder aan na sonde nommer 16 toe.
Levitikus 21 vers 9, die dogter of die seun van 'n priester wat toereer, as ek vandag met jou praat en jou pa of jou ma is 'n dominee of 'n pastoor, 'n geestelike leier van die Here, en jy as jong dogter of as jong seun het seks voor huwelik gehad of het wel getrou, maar jy het seks voor huwelik gehad, het jy hierdie sonde is vir jou, jy het hom oopgemaak, en Satan het natuurlik 'n geestelike reg oor jou siel en gees verkry, omdat jy nie net voor huwelikse seks gepleeg, maar omdat jy ook jou pa of jou ma, wat 'n geestelike leier in 'n kerk is, en sy naam in oneer gebring het, en ook die Here natuurlik, want dit gaan alles oor die geestelike aspek wat daarmee gepaard gaan. So as jy 'n dogter of 'n seun is, en jou pa of jou ma was 'n geestelike leier van 'n kerk, en jy het oor huwelik seks gehad, hierdie sonde moet bely word as jy skuldig is daaraan. Jy het 'n geestelike deur oopgemaak vir Satan, nie net om deel van jou lewe te wees nie, maar ook deel van jou siel en gees te kan wees, om fisies deel van jou siel en gees te word, definitief. Dan gaan ons verder aan. Nommer 17, Levitikus 20 vers 2, iemand wat sy kind aan Molek offer, dit kom maar alles neer op een ding, jy offer jou kind aan Satan op. Op die einde van jou makkie saaf wat 'n name dit gegee word nie, jy offer jou kind aan valse gode op. Vertaai jy, daar is net een God, my liewe broer en sister, dis die God wat hemel en aarde geskaap het, die God van Abraham, Isak en Jakob. Hy is, ek is, koning van volke, van nasies, wat gister, vandag, môre altyd dieselfde is. Baie vrymeselaars, baie manne, vertaai, jy kan nie mammon en God dien nie, maar daar word allerhande ete gesweer en alle belangrike beloftes met mekaar gemaak. Julle weet wat binne daai instansies, daai valse kultus en sektes aangaan, en hoe julle kinders en alles, die hele nageslag opoffer aan valse gode, om natuurlik verkoop jy jou siel uit, dit natuurlik alles vir geld op die einde van die dag. Ek sê vandag vir jou, hierdie sonde wat ek nou aan jou uitgewys het, is natuurlik vir jou, as jy skuldig is daaraan, wil ek vandag vir jou sê, terwyl jy nog lewe, het jy 'n kans om terug te draai na die Here. Jy sal moet bekeer, erken, bely en distansieer van die sondes in jou lewe. Moenie bang wees nie, maak nie saak hoe hulle jou met die dood dreig nie, maak nie saak wat hulle sê nie, ons God is groter, die Heilige Gees, het ek jou sê, die naam van Jesus is soos een groot toenami, geen bose mag kan daar teen staan nie, die krag van die Heilige Gees ken geen limiete, geen perke nie, noord, oos, suid, wes, daar is absoluut geen limiete of perke aan die krag van God nie. My raad vandag aan jou, terwyl jy nog lewe, het jy 'n kans om terug te draai na die Here toe en verlossing en vrymaking gaan vra. Vertel, maak nie saak wat 'n eed, wat 'n belofte hulle van jou af op jou afgedwing het nie, daar's genade, God is ryk aan barmhartigheid, grootte genade, niks kan jou van die liefde van God skei nie. Baie belangrik, draai terug na die Here toe, daai sonde moet bely word, baie, baie belangrik. Dan in nommer 18, Levitikus 20 vers 11, iemand wat gemeenskap het met sy pa se vrou, as jy vandag 'n seun of 'n dogter is, en jy het met jou pa se vrou seks gehad, is op die einde van die dag sê hierdie woord eintlik wat dit regtig is, as jy met jou ma seks gehad het, dis 'n sonde wat tot die dood toe lei, jy het jou pa in oneer gebring, jy het 'n deur oopgemaak vir Satan om deel van jou siel en gees te word, so jy het definitief bevryding nodig as jy met jou pa se vrou seks gehad het met jou ma. Kom ons gaan verder aan, nommer 19, Levitikus 20 vers 12, iemand wat met sy skoondogter gemeenskap gehad het. Nou, baie, baie belangrik, as jy vandag 'n pa is, jy luister wat ek vandag vir jou sê, en jy het met jou seun se vrou, het jy seksueel verkeer, wil ek vandag vir jou sê, hierdie sonde is vir jou, dit gaan aan die Here moet bely word, daar is genade, jy het 'n deur oopgemaak vir Satan om fisies deel van jou siel en gees te word, dit moet erken, bely en distansieer word, jy kort sonde bly, daar moet bevryding gedoen word, as jy skuldig is, wat jy natuurlik met jou skoondogter gemeenskap gehad het, baie, baie belangrik. Nommer 20, Levitikus 20 vers 14, wanneer iemand met 'n ma en haar dogter trou, moet al drie doodgemaak word. So as jy vandag getroud is en jy het eers met die ma getrou en toe jy sommer met die dogter weer getrou daarna, wat ek vandag vir sê is 'n sonde wat tot die dood lei. Baie, baie belangrik, as jy skuldig is hieraan, kort jy bevryding en moet jy weet, jy het siel en gees se deur oopgemaak voor die Here vir Satan om deel van jou lewe te word. Siel en gees, jy kort bevryding definitief. Dan punt nommer 21, sonde 21, Levitikus 24 vers 16, iemand wat die naam van die Here oneerbiedig gebruik. Nou dit is wanneer jy laster. Verstaan jy, ons hoor die lastering van Jesus Christus op hoeveel fliksie buite en hoeveel mense wat die Here se naam misbruik.
Ek wil vandag vir jou sê, die woord sê dat enige sonde is vergewe behalwe as jy die Heilige Gees laster, en ek wil vandag vir jou sê, die sonde is, as jy die sonde wat jy Jesus laster kan vergewe word, maar as jy laster teen die Heilige Gees, is dit, kan jy dit nie vergewe word nie, en is dit, of dit nou in hierdie bedeling of in die toekomstige bedeling is, baie, baie belangrik, as jy God gelaster het in jou lewe, wil ek vandag vir jou sê, God is nog steeds 'n genadige God, ek sê nie vandag, dat God nie gaan straf nie, maar wat ek wel vir jou kan sê, baie keer is dit die sonde in jou, wat dit veroorsaak. Ek het eendag 'n seun bedien in die Vrystaat, en die seun het God gelaster terwyl ek bevryding doen, en op die einde van die dag het hy 'n bloedverbond gedoen met 'n ander vriend, en die vriend van hom het dood verongeluk in Durban in 'n karongeluk, en daai bloedverbond wat hulle met hulle vingers gemaak het, was die geestelike reg van Satan, of van daai afgestorwe gees, om deel van hierdie jongman wat voor my sit het, sy lewe te wees, siel en gees, en toe hy die bloedverbond aan die Here bely, het die Here hom vergewe, en die Here het hom verlos en vrygemaak van daai afgestorwe gees, en dit was natuurlik die einde van die lastering. Nou baie, baie belangrik, so daar's 'n doel en 'n rede vir alles, jy kort bevryding, jy sal moet terugdraai na die Here toe, baie, baie belangrik. Dan gaan ons verder aan nommer 22, Levitikus 24 vers 17, iemand wat moord pleeg, baie, baie belangrik, baie van die ma's en die pa's en ooms en oupas en tannies en almal wat vandag na my luister, luister mooi wat ek vandag vir jou sê, as jy verantwoordelik is, dat jy iemand doodgemaak het, of het in 'n oorlog is, en of het verskille is met mekaar, as het 'n vrou is wat 'n abortie gehad het, as jy verantwoordelik is vir 'n genade dood, enige vorm van dood, waar jy self iemand se lewe geneem het, of het in oorlog is, maak nie saak of die regering jou verplig het om dit te doen nie, as jy grens toe gaan het en jy het geskiet, al weet jy nie of jy iemand doodgeskiet het, jy het na mense toe geskiet en jy weet nie of jy iemand doodgemaak het nie, kort jy bevryding, selfde met elke vrou wat vandag na my luister, maak nie saak of jy 'n ouma is en of 'n tannie is nie, as jy 'n kind geaborteer het of veroorsaak het dat 'n kind sy lewe verloor, al is dit in die baarmoeder, het jy moord gepleeg, en hierdie sonde moet natuurlik voor die Here bely word, baie, baie belangrik, jy het 'n geestelike deur vir Satan oopgemaak, om deel van jou siel en gees te word, baie, baie belangrik. Dan gaan ons verder aan, nommer 23, Levitikus 27 vers 29, iemand wat as banoffer aan God gewy is, moet doodgemaak word, en kan nie losgekoop word nie, ons weet, dit was meer onder die eerste verbond daai, baie, baie belangrik. Kom, ons gaan verder aan nommer 24, Exodus 21 vers 14, enige een wat die Sabbat van die Here ontwy. Nou, baie, baie belangrik, dit is hier, wat baie van ons Christene skuldig is, of jy oud is, maar is, vet is, jonk is, oom, tannie, hoor baie mooi wat ek vandag vir jou sê, die woord sê, met die Here jou God, die Sabbatdag moet jy heilig, 6 dae kan jy maak wat jy wil, maar op die 7de dag moet jy rus, jy moet daai dag heilig tot ere verheerliking van die Here. Maak nie saak, ek wil vandag sê, baie van ons Christene, het 'n probleem, baie sê, Vrydag is jou Sabbatdag, baie Saterdag, baie Sondag, ek sê vandag vir jou, dat die Here het vir my Romeine 14 vers 1 tot 12 gegee, wat die Here vir ons kom leer, dat ons mekaar se Sabbatdag moet respekteer, as jou dag op 'n Saterdag is, en my dag op 'n Sondag, doen ons dit toch tot eer van die Here, dis hoekom ons daai dag wy aan die Here en heilig is. Nou ongelukkig baie van ons Christene, hulle gaan kerk toe, as hulle ooit kerk toe gaan, en as hulle daar uitkom, dan gaan hulle shopping malls toe, hulle gaan eet uit, hulle gaan sportstadions toe, en ondersteun allerhande sportsoorte, hulle gaan ook na allerhande konserte toe op God se dag. Dat ek vandag vir julle sê, Nehemia 13, gaan lees Nehemia 13, jy sal sien, wat het Nehemia gedoen toe in Jerusalem kom, en mense doen besigheid op God se dag, en ek wil vandag vir die sê, wat my dadelijk aanval en sê, maar luister, ons is nie Jode, ons is nie Israeliete nie, wil ek vandag vir jou sê, weet jy wat, as 'n Israeliet tot bekering kom, 'n Jood, wat 'n gees ontvang hy, as jy vandag vir my sê, Koert, hy ontvang die Heilige Gees, dan wil ek vandag vir jou sê, en jy, of jy wit, bruin of swart is, of jy Afrikaans, Engels, Lesotho of Zulu praat, as jy tot bekering kom, wat 'n gees ontvang jy,
jy ontvang die Heilige Gees. Nou dis hoekom die woord ook sê die Jood is die nuwe Jood verder, nie meer verder voor nie. Vertaai, ons is gelyk. En dis hoekom die Here ook die 10 gebooie in die wet te gee, want God is die pottebakker, ons is die klei. En die woord sê ook hard en duidelik dat die Here ons vorm en maak tot beeld van Christus Jesus. Vertaai, die Here vorm en maak ons soos hy ons wil hê. En dis baie baie belangrik, ons dien dieselfde God. En dis hoekom die Here sê in sy woord, eer my dag, heilig my dag, verheerlik God. So as jy vandag luister wat ek vandag vir jou sê, as ek en jy nie vir die Here opstaan nie, wie gaan dit doen? En dis hoekom ek vandag vir jou sê, weet jy wat, as jy vandag jou hand opsteek en sê, ek is wel 'n Christen, en weet jy wat, Sondag of Saterdag is my Sabbatdag, ek gaan kerk toe, maar weet jy wat, ek maak myself betrokke wat my mense werk, ek is wel 'n eienaar van 'n besigheid, ek laat my mense werk, of ek gaan eet uit, of ek gaan shoppie mall toe, of ek gaan kyk konserte, of ek gaan sport, dan wil ek vandag vir jou sê, bekeer, erken dit voor die Here, bely dit, distansieer daarvan, eer daai dag, vertaai jy tot eer en verheerliking van die Here, rus en heilig daai dag tot lof en eer van die Here, is baie, baie belangrik. Ek stel ook voor dat jy my leerstelling gaan luister van God in jou Sabbatdag, daar is baie skrifte wat ek ook daardeur gee. Kom ons gaan verder aan. Dan gaan ons na nommer 25 toe, Exodus 21 vers 12, iemand wat 'n ander mens opsetlik doodmaak, dit kom maar net weer eens neer op moord, of het nou in oorlog is, of het abortie is, of het wat jy ook al iemand se lewe geneem het, of jy dronk was, en of jy gedrak was, of wat ook al, of het op die ingewing van die moment is, as jy iemand vermoor het, as jy vandag skuldig is, of jy man of vrou is, bid ek vandag en ek vertrou dat die Here jou hart sal aanraak, dat jy jou lewe in suiwerheid sal kry, want Satan het deel van jou siel en gees geword. Jy kort bevryding, daai sonde moet hard en duidelik voor die Here bely word en jy kort bevryding definitief. Dan gaan ons na nommer 26 toe. Exodus 21 vers 15, Exodus 21 15, iemand wat aan sy pa en sy ma slaan, of jy jonk is, oud is, wat jy ook al is, as jy vandag hier sit en jy het jou ouers geslaan, wil ek vandag vir jou sê, jy skuldig aan hierdie oortreding, dis 'n deur wat jy oopgemaak het vir Satan om deel van jou siel en gees te word, dit moet natuurlik aan die Here erken en bely word, sodat jy ook bevryding kan ontvang, dat die Here jou verlos en vry maak. Baie belangrik, so as jy aan jou ouers geslaan het, jou ma of jou pa, het jy 'n deur oopgemaak vir Satan om deel van jou lewe te word, baie, baie belangrik. Dan gaan ons aan nommer 27 toe, Exodus 21, 16, iemand wat 'n ander ontvoer, kom maar net weer, ek het klaar daaroor praat, as jy deel is van 'n syndikaat, of jy self iemand ontvoer het, die deler is net so goed soos die steler, as jy iemand ontvoer het, soos ons ook ervaar en beleef het daarso in verenigingse wêreld, met daai skool, met daai kind, wil ek vandag vir jou sê, as jy skuldig is daaraan, het jy 'n deur oopgemaak vir Satan, om deel van jou siel en geestesareas te word, jy kort bevryding, daai sonde moet natuurlik aan die Here bely word, baie, baie belangrik. Dan gaan ons aan na nommer 28 toe, Exodus 21 vers 17, iemand wat sy pa en ma vloek, so dit kom daarop neer, as jy jou ouers geslaan het, of jy jou ouers gevloek het, as jy jou ouers gevloek het, of het in jou gedagtes is, want die woord sê jy nog nie daaraan gedink, dat jy klaar gesondig, as jy skuldig is daaraan, het jy 'n deur oopgemaak vir Satan, om deel van jou siel en gees te word, jy kort nie net sonde bly, jy kort bevryding, om siel en gees gesuiwer te word, van die mag wat Satan oor jou lewe het, baie, baie belangrik. Kom ons gaan verder aan, nommer 29, Exodus 22 vers 18, 'n tovenares, heksery, julle weet mos, dis nou allerhande okkultiese praktyke, jy weet, wanneer jy met mediums werk, met geeste kan praat, en met allerhande toorkunste, en moeties, en satanisme, en priesters, al die goeders, jy weet, as ek vandag vir jou sê, is jy besig met heksery, met allerhande wit magie, swart magie, al die type okkultiese goed, as jy besig is, sangomas, heksery, toordokters, al die mense wat hulle self betrokke maak, as jy vandag na my luister, ek gee nie om of jy 'n man of 'n vrou is nie, is nommer 29 vir jou, dit moet bely word, Exodus 22, 18, jy het 'n deur oopgemaak om Satan, vir Satan om deel van jou lewe te wees, Deuteronomium 18 vers 19 tot 14, praat hard en duidelik met jou, Deuteronomium 18 vers 9 tot 14, dit is alles deel van okkulte, God verafskiet dit in Jesus Christus se naam. Kom ons gaan verder aan, nommer 30, Exodus 22 vers 19, enige een wat met 'n dier geslagsgemeenskap het, my liewe broer en suster, luister mooi, of jy 'n man of 'n vrou is wat vandag na my luister, as 'n mens jonk is, baie van ons jong klomp, ons jong seuns,
As jy jonk is en jy kom by die hond en jy stimuleer die hond, laat hy homself daar ruk en laat hy saad skiet en alles, het ons altyd gedink dit is 'n absolute groot grap. Baie van ons jong seuns het hulle self betrokke gemaak by hierdie oortreding. Ek sê vandag vir jou, jy het 'n vloek oor jou lewe, jy het 'n deur oopgemaak vir Satan om deel van jou lewe te word, siel en gees. Daar's 'n sielsbinding tussen jou en daai dier. En dis hoekom ek vandag vir jou sê dat as jy verantwoordelik is wat jy enige dier gestimuleer het, of jy 'n man is en of jy 'n vrou is, as 'n vrou toegelaat het dat 'n dier met haar seks het of selfs haar op enige ander manier gestimuleer het, al is dit met 'n gelekkery of met wat ook al, wil ek vandag vir julle sê, dit gebeur hier buitekant, dit is afskuwelik in die oë van die Here. As jy skuldig is vandag wat jy enige seksuele benadering toegelaat het van 'n dier af, wil ek vandag vir jou sê, hierdie sonde is vir jou, dit moet voor die Here bely word, sodat jy bevryding kan ontvang, en dat jy siel en gees verlos en bevry kan word van die regte wat Satan oor jou lewe het, en natuurlik die vloek wat oor jou lewe hang, baie, baie belangrik. Dan gaan ons na nommer 31 toe, Eksodus 22 vers 20, enige een wat aan enige God behalwe die Here offer. Nou baie, baie belangrik, my liewe broer en suster, baie van ons mense is geestelik totaal en al blind, baie van ons landsleier wil die hemelse God gelyk stel met allerhande aardse gode, Kali en Mohammed en ek Allah en ek weet nie wat te goed alles nie, daar is net een God. En dis die drie enige God, Vader, Seun en Heilige Gees. Jesus Christus is natuurlik ons koning. Jesus is die weg, die waarheid en die lewe. Niemand kom na die Vader toe behalwe deur hom nie. En as jy jouself betrokke maak by enige vorm van afgodsdienst, soos vrymeselary, broederbonders, satanisme, roundtables, Ossawa, brandwagte, oproep van voorvader, geeste, rituele, ag man, enige vorm van valse geloof, of jy die skepping aanbid in plaas van die skepper, of jy deel van oproep van voorvader geest, as jy aan enige God wy, enige valse geloof, boeddhisme, hindoeïsme, islam gelowe, hoor wat ek vandag vir julle sê, dan is hierdie sonde vir jou. Alright, daar is net een God, Jakobus 2:19, glo julle daar is net een God, die bose magte glo ook, en wat doen hulle? Hulle sidder van angs. Alright, baie belangrik, nommer 31, Eksodus 22 vers 20, as jy enigszins bedrywig is met enige vorm van afgodsdienst of valse geloof, is hierdie ene vir jou baie, baie belangrik. Dan gaan ons na nommer 32 toe. Eksodus 21 vers 29, 'n eienaar van 'n beest wat 'n ander mens doodgemaak het nadat die eienaar oor die dier gewaarsku is. Baie keer is dit nie net 'n beest nie, as jy byvoorbeeld 'n Christenkind van die Here is en jy het 'n hond wat binne jou erf is wat verskriklik aggressief is en jy's gewaarsku deur een of ander persoon dat daai dier gaan iemand doodbyt en jy het dit gelos, jy het niks daaromtrent gedoen en daai dier kom op die ouene van die dag los en hy verskeer 'n kind of hy byt iemand dood, is dit 'n sonde wat tot die dood toe lei. Jy is gewaarsku, siel en gees, het jy die deur oopgemaak vir Satan, nie net om jou aan te val nie, maar om deel van jou lewe te wees, baie, baie belangrik. So, maak nie saak wat 'n dier, of dit 'n bees is, of wat 'n hond is, en of dit 'n leeu is, en of dit wat dit ook al is nie, as dit 'n dier wat 'n ander persoon se lewe kan neem, moet jy die verantwoordelikheid kan dra wanneer iemand jou waarsku, baie, baie belangrik. Dan nommer 33. Eksodus 22 vers 22. Iemand wat 'n weduwee of 'n weeskind vir ontreg sal deur die Here self doodgemaak word. Jy sien my liewe broer en suster, daar tree die Here sommer self op, en dit wys vir jou ook hoe belangrik weduwee is en weeskinder veral vir die Here is. Baie, baie belangrik, dis naby aan sy hart. Nou as jy enige weduwee vir onreg is in jou vir onreg het in jou lewe, en of jy enige weeskind vir onreg het, vertel jy, ek het al gehoor van mense dat kon kuier weeskinders by hulle, en dan gebruik Satan jou as 'n vesting om daai kinders te peter en te lol en te verkrag en seks te en al die tipe dinge. Ons weet hoe gaan dit in hierdie goddelose samelewing van ons. Ek wil vandag vir jou sê, as jy dit gedoen het, dis 'n sonde wat tot die dood toe lei. Jy kort bevryding, jy sal jou lewe moet regmaak, jy sal moet bekeer en bevryding ontvang van die Here af, baie, baie belangrik. Kom ons gaan verder aan. Waar is ons nou, nommer 33, kom ons gaan 34 toe, Levitikus 17 vers 14, omdat die bloed van enige dier sy lewe is, beveel ek julle Israeliete dat julle geen bloed mag eet nie, omdat die bloed van enige dier sy lewe is, sal elke wat dit eet doodgemaak word. Baie belangrik, baie van ons mense, hoe wil ek vir jou sê, satanisme, drink kat bloed, en ek weet nie wat te goed alles nie, dit gaan oor wat binnen die hart aan gaan, dit gaan oor met wat, waarmee is jy besig?
Verstaan jy, ons weet dat baie offers gebring word en dat daar bloed gepaard gaan met baie okkultiese rituele, selfs met die oproep van voorvadergeeste, sangomas, en ons weet daar is maar baie okkulte hier buitekant, satanisme, maar op die einde van die dag, dat die woord praat hard en duidelik, en as jy vandag na my luister en jy is besig met okkulte waar jy allerhande kat bloed en allerhande goed drink, wat ek vandag vir sê, kort bevryding, jy het die deur oopgemaak vir Satan natuurlik om siel en gees deel van jou lewe te wees. Maak nie saak in watter praktyk en vorm van afgodsdienst jy jouself betrokke maak, jy sal moet bekeer. As jy vandag na my luister, sal jy moet terugdraai na die Here toe, want dis 'n sonde wat tot die dood toe lei. Daai sonde kan jou in die hel laat beland, baie belangrik. Dan gaan ons oor na nommer 35, toe die laaste sonde wat die dood lei. Levitikus 10 vers 8 vers 9 vers 11, ek lees het vir julle. Die Here het vir Aaron, dit is dat hy was 'n geestelike leier, sê jy en jou seuns mag geen wyn of bier drink wanneer julle moet gaan diens doen in die tent van ontmoeting nie, want dan sal julle sterwe. Dit is 'n vaste voorskrif ook vir julle nageslag. Julle moet al die voorskrifte van die Here deur Moses aan julle gegee het vir die Israeliete lees. So baie belangrik, as jy vandag 'n geestelike leier is in 'n kerk, jy stap voor, jy leer hulle van die Here, sê hierdie woord vir jou dat jy kan nie dronk voor mense gaan staan, half besope en die Here se naam op so 'n manier in oneer bring nie. Dis 'n sonde wat tot die dood toe lei. Dit moet natuurlik voor die Here erken, bely word as jy wel skuldig is daarvan. Hierdie skrif sê nie vir jou jy mag nie 'n glasie wyn drink nie. Hierdie skrif sê vir jou ook nie jy mag nie 'n bier drink nie. Hierdie skrif sê vir jou jy mag nie besote voor mense staan voor die werk van die Here en mense bedien in God se naam in oneer bring nie. Alraai, baie belangrik. God het nie 'n probleem met drank nie. God het 'n probleem met dronkenskap, baie belangrik. Alraai, so dit is die 35 sondes wat tot die dood toe lei. Is baie belangrik, as jy jouself skuldig gemaak het aan een van hierdie 35, het jy 'n deur oopgemaak vir Satan, nie net om jou geestelik aan te val nie, maar om fisies deel van jou siel en gees te word. Baie belangrik. Alraai, dit is as ek na jouself kyk. Dan kyk ons net gou vinnig na 'n paar sondes wat die Here net vir my gee, sondes in God se wet wat nie tot die dood toe lei nie. Baie belangrik. Dit is 'n sondes in God se wet wat nie tot die dood toe gelei het nie. Sondes soos byvoorbeeld die volgende: jy mag nie loop en skinder nie. Jy mag nie jou medemens se lewe in gevaar stel nie. Ek is die Here. Eksodus 23 vers 1 en Levitikus 19 vers 16. So as jy skinder, het hulle jou nie doodgegooi met klippe nie. Verstaan, dit is 'n sonde wat ons noem wat nie tot die dood toe lei nie. Alraai. Jy mag nie heidense rougebruike navolg deur hare voor die ore en die wangbaard te knip of deur sny en tatoeëermerke op julle liggame te maak nie. Ek is die Here. Levitikus 19 vers 27 tot 28. So as jy vandag na my luister, of jy 'n man of 'n vrou is, 'n jonk of oud, en jy het 'n tatoeëring op jou, dit is wel 'n geestelike deur vir Satan om jou aan te val, maar dit is nie 'n sonde wat tot die dood toe lei nie. So Satan word nie regtig fisies deel van jou siel en gees nie. Alraai, dis net 'n geestelike deur vir Satan om jou aan te val. Dis 'n gewone sonde en dit moet natuurlik voor die Here bely word. Dan, jy mag nie met 'n vrou gemeenskap hê terwyl sy menstrueer en dis onrein is nie. So as jy met 'n vrou seksueel verkeer het terwyl sy gemenstrueer het, daar is wel mense wat dit doen, is dit nie 'n sonde wat tot die dood toe lei nie. Dit is nie 'n sonde wat tot die dood toe lei nie. Alraai, dit jy was nie met klippe doodgegooi as jy dit gedoen het nie. Baie belangrik, Levitikus 18:19. Dan die volgende ene voorbeeld, jy mag nie jou naaste uitbuit of hom beroof nie. Jy mag nie 'n dagloner se loon terughou tot die volgende dag nie. Levitikus 19 vers 13, verstaan my punt mooi, verstaan, dit is nie 'n sonde wat tot die dood lei, dit is 'n gewone sonde, dit is maar net 'n rigtingwyser, en as jy dit doen, is dit maar net 'n geestelike deur vir Satan om jou aan te val, nie fisiese deur wat oopgemaak word vir Satan om deel van jou siel en gees te word, die baie belangrik. Dan nog een van daai sondes, jy moet my voorskrifte gehoorsaam, moenie verskillende soorte diere kruis of verskillende soorte saad in een land saai of 'n kledingstuk van verskillende soort materiaal dra nie. Levitikus 19 vers 19, ek nog nooit in my lewe 'n boer gesien wat mielies, koring en sonneboomblom op een land plant nie. Ek het nog nooit iets in my lewe gesien nie. Ek glo nie dis min mense wat dit doen, maar as jy dit wel doen, is dit nie 'n sonde wat tot die dood toe lei nie. Baie belangrik. Dan wil ek net weer eens laat julle kennis neem dat Jesus alle kos in Markus 7 vers 18 en 19 rein verklaar, baie belangrik. Nou, ek is amper klaar, my liewe broer en suster, geniet daai koppie koffie, drink ons saam, ek is amper klaar. Wat nog moet bely word, so, nou weet jy wat is die verskil tussen sonde wat tot die dood lei en sonde wat nie tot die dood lei, dis nou die verskil, soos ek vir julle gewys het in die woord, in die skrif. Nou, wat nog moet bely word, is jou uitsprake,
en natuurlike vervloekings wat oor jou uitgespreek word. Nou, uitsprake bly ons gewoonlik, jou negatiewe uitsprake, elke vloek wat jy uit jou mond uitgespreek word, enige vuil taal wat jy preek het, jou kinderstories, enige woord waar jy leens vertel het of waarsêry, jy bely al jou uitsprake waar jy in die naam van Jesus gepraat het sonder toestemming of enige valse profesieë wat jy uitgespreek het of selfs daar waar jy jouself vervloek het, daai tipe uitsprake sit jy ons alles voor die Here neer. En dan natuurlik ook waar jy mense seer gemaak het met jou tong of waar jy na ander mense se leens geluister het, dit aanvaar het en oor vertel het. Verstaan jy daai uitsprake? En dan natuurlik waar jy eet of 'n belofte gemaak het teenoor God, teenoor jouself of teenoor jou medemense en dit nooit nagekom het nie. Dit is nou oor wit brein en swart mense wat God het natuurlik alles en almal geskape. Nou met uitsprake bely ons dit natuurlik, dit moet voor die Here bely word, gevra word vir vergifnis, vir genade en wat ons gewoonlik doen in bevryding, jy trek daai woorde onvoorwaardelik terug in Jesus Christus se naam en jy seën al daai mense wit brein en swart met die volle vrug van die Heilige Gees, met die herlewing van die Christen geloof in daai mense se harte in Jesus Christus se naam. Vertel jy hoe werk die bevrydingswerk? So jou uitsprake, die woord sê Spreuke 18:21, lewe en dood is in die mag van die tong. Die woord sê ook vir elke ligsinnige woord gaan jy moet rekenskap gee op die dag van oordeel. Deur jou eie woorde sal jy vrygespreek of veroordeel word. Baie baie belangrik. So daar's ongelooflik baie krag in jou woorde en dis hoekom dat jy so versigtig moet wees. Jy moet dink voor jy praat, dink voor jy optree. Dis baie belangrik. Dan natuurlik mense wat jou vervloek. Spreuke 26:2 sê die woord dat soos voëls verby jou gevlieg kom, so sal 'n vloek verby jou gevlieg kom en jou nie tref as jy dit nie verdien nie. Nou baie baie belangrik, ons bid ook daar dat die Here as dit die Here se wil is dat die Here die mond van jou vyande sal swaai, dat in plaas wat hulle jou vervloek, dat hulle jou sal seën, soos in die geval met Balak, wat vir Bileam gekry het om die volk Israel te vervloek, het God natuurlik Bileam se tong geswaai, in plaas dat hy Israel vervloek het, het hy Israel geseën, en net so bid ons ook, Here, as dit u wil is, dat u mond van ons vyande sal swaai, dat in plaas wat hulle ons vervloek, dat hulle ons onvoorwaardelik sal seën, in elke afdeling van ons lewens, in Jesus Christus se naam. Dit is hoe ons werk met selfvervloeking, baie, baie belangrik. Alright, nou, dan die volgende punt wat die Here hard op my druk, is vergifnis teenoor jouself en vergifnis teenoor ander mense. Die woord sê in Matteus 6:14-15, as jy ander mense nie kan vergewe nie, kan God jou nie vergewe nie. Nou ek weet nie van jou nie, ek wil baie graag vergewe word vir die foute wat ek ook maak, want die woord sê daar's net een wat goed is, dis die Vader wat in die hemel is. En dit is baie belangrik, God kan jou nie vergewe as jy nie bereid is om ander mense te vergewe nie. Maak nie saak wat hulle op die einde van die dag teen jou gedoen het nie. Op die vraag kyk jy, 'n boom word aan sy vrugte geken, die manier hoe hy praat, hoe hy optree, as hy moord, verkrag, steel, verdruk, liefdeloos handel en haat, wie is binne hom? Is Jesus binne hom of is Satan binne hom? Satan is binne hom. Vertaai, en dis hoekom die Here sê, as jy jou probleme vergewe, as jy 'n ander persoon vergewe, kan God natuurlik jou vergewe vir al jou foute en God kan natuurlik optree in daai geval teenoor daai persoon in Jesus Christus se naam. Jy moet ook jouself kan vergewe vir die foute wat jy in jou lewe gemaak het. Hoe wil jy mense die liefde wys van God as jy jouself nie eers kan vergewe nie? Hoe wil jy glo dat die Here jou vergewe as jy jouself nie eers kan vergewe nie? En dis baie baie belangrik. So vergifnis teenoor ander mense, vergifnis teenoor jouself. Maak nie saak of hy wit brein of swart is nie, maak nie saak of hy Afrikaans, Engels, Lesotho, Zulu praat nie, maak nie saak of hy in Israel, Australië, Nieu-Seeland, Amerika, Engeland of Suid-Afrika bly nie. God het alles en almal geskape. Jou ware vyand is Efesiërs 6:12, ons vyand is nie teen vlees en bloed nie, maar teen elke bose mag in die hemel. So die probleem is nie die skepingswerk van God nie, maar die boosheid wat van binne af uit hulle uit manifesteer. En dis hoekom Satan en sy bose magte is geïdentifiseer met elke dood en vervloeking wat oor hierdie land, oor hierdie wêreld hang, wat oor die siele van 'n mens, oor elke siel van die mens uitgespreek word hier buite. Die wat nog lewe en die wat die tydige met die ewigheid verruil. Vertaal jy, ons weet, God weet, hy sien die vyand en ons sien die vyand en ons bid natuurlik vir die val van die vyand in Jesus Christus se kosbare naam. Ons bid ook vir daai genade. Dan baie baie belangrik wat die Here op my druk
is die bloedlyne. Nou, baie mense draai om, baie geestelike leiders draai om en sê die goed bestaan nie. Ek sê vandag vir jou, so waar wat God in die hemel is, vat ek volle verantwoordelikheid vir dit wat ek op die tafel sit. God in die hemel is my getuie en ek sê vandag vir jou, baie van ons mense is in sondes ingebore, Psalms 51 vers 7, baie van hulle het geestelike kettings om hulle voete, Satan maak hulle blind en doof, en dis hoekom, hoe kan ek sê, die woord sê ook in Exodus 20, sê die woord hard en duidelik vers 2 tot vers 6, dat God is natuurlijk 'n jaloerse God, en dat hy straf tot in die derde vierde geslag van die wat hom haat, maar hy betoon sy liefde tot aan die duisendste geslag van die wat hom lief het. Ongelukkig, ja, baie die eerste gebod sê, jy moet die Heere jou God lief hê met jou hele hart, met jou hele siel, jou hele verstand, met al jou krag. Dis hoe lief jy vir God moet hê. En ongelukkig, baie van ons voorgeslagte het betrokke geraak by oorlog en moord en selfmoord, by hoerery, by bloedskande, by okkultes, allerhande okkultes en sektes, en dan natuurlijk by afgodsdienste, dit is nou hierdie vrymesselaars en roundtables en Ossawa, brandwagte en broederbonders, ja, die vrymesselaars, satanisme, oproep van voorvader, geeste, rituele, dan allerhande type dwaalleer en valse gelowe, soos Rooms-Katolieke kerke en die ouwe nuwe apostelkerke, dwaalleere soos die Jehovah getuies, vertel jy, daar's verskriklike klomp dwaalleer en valse gelowe en sektes en okkultes hier buite, waarby baie van ons voorgeslagte betrokke geraak het, en dan natuurlijk die valse gelowe, soos hindoenisme, boeddhisme, islam gelowe, en dis hoekom daar ook natuurlijk allerhande hartaanvalle en beroerte aanvalle en allerhande siektes, gebrekke en kwale natuurlijk deur die bloedlyne kom, hoe kan ek sê, neeweffekte en defekte van kinders, omdat hulle voor geboortes het, voor huwelik gebore is, buite egtelike kinders, daar's 'n vloek oor hulle, omdat hulle in welis en hoerery verwek is, en dit het alles is 'n absolute groot impak op die bloedlyne van elke liewe persoon wat geskape is, selfs ek, self jy, self enige persoon hier buitekant, jy wil nie die las van vloeke deur jou bloedlyne op jouself dra nie. Baie mense vra vir my, Koert, wat is 'n vloek? As jy byvoorbeeld 'n oupa het wat mense dood vermoor het, dood geskiet het in die oorlog, as jy byvoorbeeld so oupa het, op die einde van die dag, oupa het mense dood geskiet, die woord sê, jy mag dit nie doen nie, jy mag nie moord pleeg nie, toe hy dit doen, toe maak hy geestelik vir Satan die deur oop, om deel van sy siel en geest te word, en as oupa daai sonde nie bely het voor hy dood is nie, gaan hy eendag rekenskap natuurlik voor die Here moet gee op die finale dag van oordeel, wanneer Jesus terugkom met sy wederkoms. Nou, baie belangrik, oupa, jy gaan nie vir daai sonde moet pa staan nie, vertel jy, oupa gaan vir daai sonde moet pa staan, maar toe oupa daai sonde doen wat hy iemand vermoor het en doodskiet het, het Satan deel van sy siel en gees geword, en toe oupa sterf, dus sterf daai demoon of daai gevalle engel van Satan nie saam met hom, hy gaan af na die volgende generasie toe, en dit noem jy bloedlyn vloek, vertel jy, in daai geval sal dit een moordvloek wees, vertel jy, dit is moord wat deurkom, en dis ook om jy anderhande selfmoord sal beleef, en karongelukke, en vertel jy, jy sal altyd daai moord sien, aborties, al die type goeder wat deurkom, en die Heilige Gees lei ons ook in waarheid, om die wortelprobleem in 'n persoon te identifiseer. So ja, my liewe broer en sister, ek dink jy kan vandag vir jouself sien dat die verskriklik baie huiswerk is om gedoen te word, nie net in my lewe nie, maar ook in jou lewe. Dit is verskriklik baie belangrik. Ek wil vir julle skrifie lees wat die Here baie sterk op my hart druk om af te sluit ook, en luister mooi na hierdie skrifwoord wat die Here vir my gee om ook na julle toe te bring. Ek bring dit baie in my leerstellings en my voice notes natuurlik na die tafel toe, maar dit is omdat dit so 'n kritieke skrif is wat op my hart gedruk word. 1 Johannes 3 vers 5 tot 10 In Johannes 3 vers 5 tot 10, hier sê die Here, hoekom het hy Jesus Christus aarde toe gestuur, wat het Jesus op aarde kom doen, en hoe identifiseer ek en jy, of Satan, of jy 'n kind van die Here is, en of Satan in jou lewe, of jy 'n kind van die duivel is. Bybel aan, luister, hoor mooi, so ek lees het vir julle. Julle weet dat Jesus gekom het om die sondes weg te neem, en daar is geen sonde in hom nie. Iemand wat in hom bly, hou nie aan met sondag nie. Iemand wat aanhou sondag, het hom nie gesien nie, en ken hom nie, hard en duidelik. Liewe kinders, moet nie dat iemand julle mislei nie. Wie regverdig lewe, is regverdig soos hy regverdig is.
Wie aanhou sonde doen, behoort aan die duiwel, want die duiwel hou van die begin af aan met sondag. En die Seun van God het juist gekom om die werk van die duiwel tot niet te maak. Iemand wat 'n kind van God is, skus tog, doen nie meer sonde nie, omdat die Gees van God in hom bly. En hy kan nie meer sondig nie, omdat hy uit God gebore is. Hieraan is dit duidelik wie kinder van God en wie kinder van die duiwel is. Iemand wat nie regverdig lewe nie en nie sy broer lief het nie, behoort nie aan God nie. My liewe broer en suster, dit is baie, baie belangrik dat jy hierdie skrifwoord baie, baie mooi sal verstaan. Kom, ek vertel julle iets, dat niemand van ons is perfect nie. Maar ek kan vandag vir jou sê, as jy vandag opstaan en jy klim in jou kar en jy gaan na 'n bordeel of 'n hoerhuis toe, dan het jy al klaar geweet toe jy in jou kar klim, dit wat jy nou gaan doen is verkeerd. As jy die hele week hard gewerk het, Saterdag lekker gebraai en gekuier en rugby gekyk het, en môre is jou Sabbatdag van die Here en jy sê jy is 'n Christen, jy gaan kerk toe. As jy daar uitstap, weet jy klaar of jy gaan uiteet en of jy shopping malls toe gaan en of jy na allerhande konserte gaan kyk en of jy enige sport op sportstadions gaan ondersteun en konserte. Jy weet klaar as jy in daai kar klim, dit is verkeerd volgens die woord van God. Verstaan jy wat ek probeer vir sê? Daar's 'n groot verskil. Daar's baie mense wat God se genade uittart. Vandag wil hulle voor huwelike seks hê, dan wil hulle vanaand om verskoning vra. Die dag daarna wil hulle besig wees met afgodsdiens, met vrymeselary en broederbonders alles. Dan wil hulle vanaand vir die Here om verskoning vir die dag daarna wil hy verkrag en kom vra die Here om verskoning. Die dag daarna wil hy dwelms gebruik, dan vra hy om verskoning. Die dag daarna wil hy die Sabbatdag onheilig, dan vra hy om verskoning. Jy kry ongelukkig mense wat God se genade uittart en van Jesus se kruisdood 'n bespotting maak. Ek sê vandag vir jou, so waar is wat daar God in die hemel is, jy gaan vir God nie so dien nie. Alright, jy tart God en op die einde van die dag sê die woord, as jy daai sonde doen, kom die demoon terug en wat doen hy? Hy bring 7 slegter as dit saam met hom. Vertel, as jy op jou ouer dag slegter af as aan die begin, baie baie belangrik. Alright. So God is heilig, ons moet ook heilig lewe en jy moet dink voor jy praat, jy moet dink voor jy optree en jy moet God behaag deur om in liefde en in die lig te lewe, in waarheid te lewe en te sorg dat jy God se stem kan hoor. Vertel, as jy in pornografie vasgevang is en jy vra vir die Here, Here, is pornografie verkeerd? Gaan die Here vir my sê, weet jy wat, Koert, as jou oog jou van my afvallig maak, ruk dit uit as wat jou hele liggaam in die hel beland. Baie baie dankie, Here. O ja, Koert, weet jy wat? Jou oë is die venster van jou siel. Vertel, en dan praat ons nog van mind control spirits, alles wat deel word van jou verstand, wat beslag neem van jou verstand, want verstaan jy, God het die liefde mooi gemaak, Satan maak alles vieslik en pervers. En dit wat ek vandag vir jou wil sê, vir alles is daar 'n doel en 'n rede, en weet jy wat, dit begin by jouself om in suiwerheid en heiligheid te kom. As jy vandag na hierdie woord geluister het, sê ek vandag vir jou, as jy waarlik God se stem in jou hart kan hoor, jy kan die stem van die Heilige Gees hoor, dat jy dit wat ek vandag op die tafel gesit het, dat jy dit sal gaan toets met die woord, met God, gaan vra vir God of dit van hom af gekom het of nie van hom af gekom het nie. En dit is wat belangrik is, dat ons mense sal terugdraai na die Here toe. My liewe broer en suster, maak nie saak of jy nie die diepere vlakke van die Gees verstaan. Baie mense gaan 'n Sondag kerkganger wat Sondag kerk toe gaan, hulle eet 'n koek suster en drink 'n koppie koffie en hulle is hard op pad hemel toe. En nou wil ek vandag vir jou sê dat jy moet jouself vandag die vraag vra, as ons kyk na dit wat gebeur het met die koronavirus en hoe lank almal in gevangeniskap en lockdown in die huise gesit het, dit is nie meer gaan aan as business as usual nie, glad nie. Jy moet kyk na die omstandighede rondom jou, jy moet kyk na jou Christelike lewe, jy kan nie stagneer in jou geloof nie. Vertel, jy kan nie bly melk drink in jou geloof, jy moet kan vleis eet, jy moet kan groei in jou geloof, jy moet met God 'n verhouding kan hê en jy moet kyk na die omstandighede rondom ons. En jy moet vir jouself vra, weet jy wat, die kerke was oop en alles en hier so veel baie verskillende kerke en elkeen het sy eie dominansie en sy eie manier van kerk wees en daar soveel dwaalleer en ons Christene so afgunstig en uit mekaar uit geruk en verskeer hier buitekant. Daar's soveel afgunstigheid en liefdeloosheid tussen mekaar. En kom ek vertel jou iets, die Bybel is totaal en al afgewater. Die Bybel is totaal en al dood gepreek, dood gepraat. Dat ek vandag vir julle sê, ek sien absoluut geen krag in ons geloof nie. Ons geloof is kragteloos. Die woord sê in 1 Korintiërs 4:20 dat God se koninkryk is nie 'n koninkryk van praat nie, maar immer van krag. En Jesus waarsku ons voor sy tye kom, voor hy terugkom. Weet jy wat waar ons, hy sê vir ons, weet jy wat, voor ek terugkom, sal mense die uiterlike skyn van God nie sê, maar die krag van God sal hulle nie ken nie. En kom ek vertel jou vandag, ek sien die tekens oral, baie kerk is net oop,
om geld te kan maak, om geld en inkomste te kan inkry. Maar daar wil ek ook vandag vir sê, ons dominees, ons pastore, ons leraars, ons priesters, ons profete is ook nie net verkeerd nie. Die lidmaat is net so verkeerd, want jou eerste verantwoordelikheid, veral met jou tieners, kom neer op jou ouers en jou skoonouers. En as hulle nag versorg is of hulle lewe nie meer nie, dan moet jou tieners gebring word na die huis van die Here. God sê as jy nie jou tieners betaal nie, dan steel jy van God. En ek wil vandag vir sê, dis waar jou verantwoordelikheid lê. Help jy gooi jou saad, jou gelde in enige plek hier buitekant. Op die einde van die dag wil jy vrug en seens sien in dit wat jy terugploeg met jou tieners wat jy indruk, waar jy dit ook al indruk. En dis hoekom die Here sê, bring dit na my huis toe. As jy 'n Christen is, dan moet jy gehoorsaam wees aan die woord van God, nie aan Koert nie, nie aan geen ander mens. Jy moet gehoorsaam wees aan die Bybel. En die Bybel sê, as jy jou tieners nie na God se huis toe bring nie, dan steel jy van God. Dis wat die woord sê in Maleagi 3 vers 6 tot 12. En ek wil vandag vir jou sê, dat toets dit wat ek sê met die stem van die Here. Die Here hoor my hart vandag. God wil nie hê van die wat nie het nie. Maar ek kan vandag vir jou sê dat selfs Suid-Afrika kan 'n baie beter land wees. Enige land kan 'n beter land wees as almal net getrou en gehoorsaam wees aan die woord van God. Baie, baie belangrik. Ek wil vandag vir jou sê, respekteer ons regering. Of jy hulle ingestem het of hulle nie ingestem het nie. Hulle maak ook fout, hulle maak ook partykeer dwaase besluite en hulle laat hulle ook maar mislei. Maar moet ook hier die geestelike hand van Satan miskyk, wat hy ook hulle maar blind en doof maak en geestelike kettings om hulle voete plaas. Die woord leer vir ons om respek vir ons regering te hê, hulle nie met minagting te behandel. En ek sê vandag vir julle, of ek vir hulle gestem het of nie gestem het nie, ek bid vir my regering, ek bid vir my leierskap, want op die einde van die dag, ons vyand is in gees en nie in vlees nie. En kom ek vertel vandag vir jou, God kan enige persoon, net soos Paulus aan Handelinge, binne sekondes verander tot voordeel van sy koninkryk. En dis hoe ek God aanbid en dien. God vat 'n man soos Paulus, en hy gaan draai om binne 3 dae, gaan maak om een van die grootste apostels in die Bybel, my liewe broer en suster. En ek wil vandag vir jou sê, wat kan die Here vir jou doen? Wat kan die Here verder in my lewe doen? Wat kan die Here vir ander mense doen? Maar ons moet begin laat die Heilige Gees die praatwerk doen in ons kerke. En dat ons hande sal vat as 'n eenheid. Die Here wil nie hê ons moet so verdeeld staan tussen mekaar nie. Ek bid baie vir die Here dat die Here ons as 'n eenheid sal bymekaar bring, as 'n eenheid sal verenig. Almal wat glo in Jesus Christus, dat ons hande sal vat, tot ons knieë sal sak en tot die Here sal roep dat hy deur die krag van die Heilige Gees hierdie slinkse, bose, perverse geestelike aanvalle van Satan oor ons land en oor hierdie wêreld en oor die mensdom hier buite nie net sal teenstaan en weerstaan nie, maar totaal en al met vervloekings en al tot 'n val sal bring. Dit is my gebed tot die Here, en ek bid vandag dat elke geestelike leier wat vandag na my luister, of jy, maak nie saak wat 'n kerkinstansie jy is nie, dit is tyd dat ons begin terugstaan, op ons knieë kom, voete was, nederig, sagmoedig raak, en laat ons begin die Heilige Gees die praatwerk laat doen. My liewe broers en susters, hier's te veel dwaalleer, hier's te veel verdeeldheid onder ons. Dis tyd dat ons Jesus Christus sit waar hy woord op die troon, en dat ons begin luister dat die Heilige Gees die praatwerk doen, dat ons sal ophou verdeel staan tussen mekaar, maar dat ons as 'n eenheid sal hande vat saam met mekaar. Dit gaan nie oor my opinie, gaan nie oor jou opinie, gaan nie oor Satan se opinie, dit gaan alles oor die Here se opinie, maar dit gaan oor hoe nederig en sagmoedig is jy, hoe ver is jy bereid om knie te buig, om te sê, weet jy wat, ons gaan laat die Heilige Gees die praatwerk doen, en laat ons die Here sal vertrou om enige vorm van dwaalleer en valse leerstellings en leermeesters te openbaar, en want hulle bring die Here se naam in onheer, en hulle verdeel ons Christene onder mekaar, en ons land is geestelik siek, ons mense is geestelik siek, en dis hoekom ons almal moet die vraag vra. Ons het gesien wat gebeur het in die laaste tyd met hierdie koronavirus, hoe hard het dit die wêreld geslaan, die aardbol is geskud, maar die fondamente van die aarde is geskud, en ons moet begin vra, ons moet kyk na ons lewe, en al dink jy vandag, jy's miskien reg, moet jy jouself begin vra, dat, sê nou net, ek is miskien verkeerd, verstaan, jy moet daai vraag begin vra, en weet jy wat, al hoe jy gaan weet, of jy reg is en in die waarheid beweeg, as jy in jou gees, in jou hart, met God 'n verhouding kan hê, met God kan praat, en dit wat ek sê, kan staaf en bevestig met die Here. Dis wat baie, baie belangrik is. My liewe broer en suster, ek is klaar. My gebed vandag tot die Here is, dat die Here julle sal seën, dat die saad wat ek vandag in jou hart geplant het, dat God die kunstmis in die water sal gooi, en jou natuurlik sal vorm en maak soos hy jou wil hê, en dan ook die saad sal inoes, die lande sal inoes, as die saad ryp is in Jesus Christus se naam. Ek dank julle vir die absolute voorreg om hierdie woord te bring, met julle te kan gesels, en vir die voorreg wat julle my gee, en ook die Here my gee om 'n instrument te wees, 'n woord te spreek.
Hierdie gaan nie oor om mense met stokke te slaan of met klippe te gooi nie. Ek was self daar. Ek is die laaste ene wat kan omdraai en maak of ek beter is as ander mense. Ek is die laaste persoon wat kan dink ek is geestelik hoogmoedig en ek het nie foute nie. Maar ek kan vandag vir jou sê, elke dag van my lewe, as ek my oë oopmaak, is dit vir my 'n passie om God in geregtigheid en heiligheid te aanbid en dien. Ek is baie lief vir die Here, ek luister na my woord, hy leer my deur sy woord, en ek dink voor ek praat, ek dink voor ek optree, en soms maak ek ook foute, maar dit moet toch jou passie wees, om te groei in jou verhouding met die Here, en siel, gees en vlees gesuiwer te wees, van enige geestelike regte wat Satan oor jou lewe het. As jy heeltemal gesuiwer is, siel, gees en vlees, is jy nie meer slaaf van die sonde, die dood het geen reg, geen seggenskap oor jou nie. En dit is wat Jesus so groot maak. Dis hoekom Jesus kom sterwe, om jou te red van die dood. Nou wat lei jou na die dood toe? Wat veroorsaak dat jy na die dood toe gaan? Jou sondige natuur. Die sonde wat jy doen. Daai 35 sonde wat tot die dood toe lei. Dit is wat veroorsaak dat jy eendag hel toe gaan. En dis wat Jesus kom doen het. En dis hoekom Jesus wil hê ons moet bekeer, erken, bely en distansieer van die sondes in jou lewe. Dis hoekom dit daar is. Dis hoekom die bloed van die lam daar is. Dis hoekom Jesus sê, gaan uit en sondig nie meer nie. Die bloed van die lam is elke dag daar om jou te suiwer en skoon te was. Die krag van die Heilige Gees is elke dag daar om jou verlos en vry te maak van die duisternis tot die lig. En dis hoekom dit is belangrik dat ons sal praat, dat ons, as jy enige iets openbaar, jou sondes bely, iets openbaar, dan bring jou van die duisternis tot die lig. En dis hoekom die Here mense gebruik, kinders wat hy oprig, geestelike gawes wat hy vir ons gee, om mense verlos en vry te maak en jou te lei, sodat jy kan in suiwerheid en heiligheid staan voor God. En natuurlik, hoe nader jy kom aan Jesus Christus, hoe meer gaan jy aangeval word. Baie, baie belangrik. Satan gaan nie vir jou box chocolates en blomme gee, omdat jy die Here dien nie. Nee, my liewe broer en sister, hy gaan voluit vir jou kom, en hy gaan elke geleentheid uitbuit om jou tot te val te bring. Dis waar jy moet sterk staan, en dis hoekom ons hande moet vat, en mekaar met wysheid moet bedien, en daar wees vir mekaar. Ons is 'n eenheid, om 'n Christen te wees, is nie 'n one man show nie, maar wees geseend in die Here Jesus Christus. Dankie vir die absolute voorreg om hierdie woord te bring. Mag die Here hierdie woord seën, mag die Here jou oprig, mag hy jou versterk, mag hy kroon op jou kop plaas, en mag hy homself deur jou verheerlik, alles tot lof en eer van sy koninkryk. Ons prys sy heilige naam, deur geloof en gehoorsaamheid, dat ons die Here se naam sal verheerlik. Dankie vir die voorreg, dis vir my absolute eer en voorreg. Wees geseend in die Here Jesus Christus, ons praat weer. Amen.